Welkom by Boer Media. Ons kuier saam met ongelooflike interessante gaste en ons gesels oor 'n wye verskeidenheid van goed. Maak vir jou koffietjie, sit terug en kuier vanaand saam met ons. Nou, ek's baie opgewonde en terselfdertyd bietjie bekommerd oor vanaand se gas. As jy dalk al hierdie tekenprente gesien het van die generaal wat so staan met daai klomp goed dit. Ons het vanaand 'n generaal wat regte medaljes het wat omtrent 'n hele baadjie kan volpak. Hy was die adjunk hoof van die leer. Hy het onder andere Parachute Wings Operational Services Badge by 61 Meganiese Bataljon, Southern Cross of Decoration, Southern Cross Medal, Military Merit Medal, Propatria Medal, South African Medal, General Service Medal, Unitas Medal, Good Service Medal, Goud, Brons en Silver. Hy is die skrywer van boeke soos Mobiele Oorlogvoering en Mobile Warfare for Africa, sowel as Eye of the Firestorm en Ratel, The Story of a Legend. Sy volgende boek kom uit in Augustus, Veiligheid vir Gemeenskap. Ons kuier saam met die legendariese generaal Roland de Vries vanaand. En ek mag nie sê generaal of oom nie, so dit gaan vir my baie moeilik wees vanaand. Maar ek moet daarom net begin en sê, generaal, welkom by ons by Boer Media en dankie dat jy saam met ons kuier. Baie dankie Johan, ek wil sommer net vir jou en vir Koot ook sê, hierdie is nou 'n voorspringoperasie. Baie dankie vir dit wat julle doen vir ons mense. Dit is 'n ongelooflike werk. Ek glo hierdie is 'n tyd van bewusmaking, dit is 'n tyd van gereedmaking en ons kan inderwaarheid nie langer wag met hierdie proses nie. En daarvoor wil ons ouens wat op die grond is, gewone mense wat probeer help in die veiligheid van ons mense met die bemagtiging van ons mense vir selfbeskerming vir julle ouens baie dankie sê. Dis 'n groot plesier en dit is vir ons fantasties om te werk saam met gemeenskappe wat besig is om hulle self te veilig om sien die laaste ruk weer 'n stygging in plaasaanvalle. Vir die kykers daar buite asseblief deel hierdie skakel. Deel dit met almal daar buite. Dit gaan 'n baie interessante onderhoud wees. Ons gaan lekker kuier. Tot tyd en wyl, ons gaan so 5 vinnige vragies doen sodat jy 'n kans kry om almal die video te deel en dan begin ons met 'n vinnige vraagie, jag of visvang? Jag of visvang? Ek het lank voor 1994 het ek gejag, maar dit was in 'n ander area gewees in Suidwes-Afrika en Angola. Ek hou van visvang nou en dan, ek hou van seil, ek hou van mierbal. Ek loop om fiks te bly, maar ek geniet dit ook om te skryf en die afgelope 4 jaar se samewerking met die gemeenskappe het regtig by my die behoefte gelaat om dit wat ons saam geleer het, die intellektuele kapitaal wat ons op hierdie wyse saam ontwikkel het, te boekstaaf sodat ons mense dit kan gebruik. Ek is nou seker stout, maar ons vra vir al ons gaste hierso hulle gunsteling kaliber, maar ek dink die aard van die saak is die kalibers dalk meer gefokus op die jagters, maar as ek kan vir jou antwoord gee, ek hou nog steeds van die R1 7,62 mm, maar ek vind geen fout met 'n 40 mm granaatlanseerder nie, en vir my natuurlik, 'n kanon waarvoor ek baie lief is, is 'n 20 mm kanon op 'n Ratel 6-wiel infanterie gevegsvoertuig. Ek moet sê, dit is die grootste kalibers wat ons nog gehad het as antwoord op die program. So, die jagters skryf vir julle. Laat aand of vroeg oggend, wanneer word daar geskryf, wanneer word die werk gedoen? Ek slaap nie baie nie. Ek sou sê, dit is sommer enige plek. Laatnagte, vroeg oggend, op 'n lughawe, in 'n voertuig, as Henry het bestuur, ek skryf enige plek, maak nie saak nie. Ons kuier vanaand saam met generaal Roland de Vries, asseblief deel die video, deel die skakel, dat daar mense is wat kom kyk, het gaan 'n lekker gesprek wees, ons is besig met so 'n paar vinnige vragies. Gunsteling boek, fiksie of feit? Ek hou van, as ons nou kyk na gewone boeke, ek hou van boeke soos wat Lee Child skryf, Michael Connelly en Robert Crace, maar my gunsteling militêre boeke is Defeat in the East wat deur Michael Elliot Bateman geskryf is, waar hy die beginsels van onkonvensionele oorlogvoering
wat in die ooste gebruik was in 'n baie baie goeie boek, 'n pypboek, verwoord het, en hoe hy uit hierdie konsepte die konsep van mobiele oorlogvoering vir plekke soos Suidoos-Asië en selfs plekke soos Afrika verwoord het, wat ek dink ons as baie baie goeie beginsels kan gebruik. Wat ek wil net miskien nog iets noem wat ek dink vir ons belangrik is in die era wat ons nou betree. Jy weet, as ons gaan kyk na die teenrevolutionêre stryd wat die Britte gevoer het in Maleia hier kort na die Tweede Wêreldoorlog. As ek reg kan onthou, was dit Templar of so Robert Thompson wat gesê het, in hierdie tipe oorlog, as jy teen 'n alley cat beklei, you need a bigger, fiercer alley cat, want jy kan nie in 'n boom inklim nie. En dit was vir my nogal 'n belangrike les, veral met betrekking tot die misdaad-terreur situasie waarin ons nou verkeer. As ons dink aan gewapende rowe, ons dink aan, ons kyk nou na wat in die Huguenot-tonnel gebeur het met die gooi van brandbomme, die feit dat die politie in sommige gevalle nie teenwoordig is nie, grondbesettings wat nou by Elandsfontein gebeur het, die eskalasie vertikaal en horizontaal van plaasterreur, dan moet die mens ernstig hierna begin kyk. En ek sê, ons is verby die era van gewone plaaswagte en beepwagte. Ons sal anders moet begin optree. Ons sal regtig ernstig moet gaan kyk na die tipe taktiek wat ons gebruik. En dan praat ek, ek wil daai boodskap baie duidelik laat, dat ons van hierdie situasie gebruik kan maak om ons mense voor te berei, hulle op 'n hoër vlak van gereedheid te plaas, maar nog om steeds wettig en professioneel onder hierdie omstandighede op te tree. Vir my lê veiligheid in krag, die krag van gemeenskappe, die krag van saamstaan. Die tyd is verby vir onderlinge geskille. Ons het voldoende vermoëns om onsself in 'n hoër vlak van paraatheid te plaas, maar bovenal moet ons hierdie stryd in geloof aanpak. Ons moenie kwaad word vir die teenstander wat uitlatings maak en dan emosioneel daarop te reageer nie, want dan speel ons in sy hand in. Ons moet sterk staan. Ons moet nog steeds ons norme en waardes handhaaf, maar ons moet ernstig kyk na ons gereedmaking wat die stryd wat ons nou in verkeer aanbetref. Ek gaan later terugkom na spesifiek daai punte en bietjie meer daarop uitwy. Ek dink dit is waar die antwoord op die einde van die dag maar lê. Nog so twee vinnige vragies. Beste militêre leier in die geskiedenis wat jy kan dink. Maar dit is inderwaarheid baie maklik, jy weet, ek kan vir jou drie name noem, wat indruk op my gelaat het. Die eerste een is natuurlik Rommel, wat beweeglikheid oorlogvoering vervolmaak het in die noordelike woestyn tydens die Tweede Wêreldoorlog. Ek verwys spesifiek na een van sy veldslae wat ek baie kere gebruik het as 'n gevallestudie, wat ons ook toegepas het tydens die groot gevegte in Angola in 1987, in 1988, The Battle of Kazala. Nou, hy het in 'n boek wat Sir Basil Littlehart geskryf het, The Memoirs of Rommel, het hy 'n baie interessante konsep geskryf, naamlik die reëls vir bewegingsoorlogvoering in die noordelike woestyn. Ons het destyds met die grensoorlog en tydens ons gevegte in Angola het 6-1 gemechaniseerde bataljongroep daai spesifieke beginsels gevat en ons het dit omskep in die reëls vir bosoorlogvoering. Met ander woorde, ons het dieselfde tipe konsepte gebruik om dit in bostoestande toe te pas. Natuurlik, 'n ander leier wat 'n diep indruk op my gelaat het, is generaal Delarey, wat op dieselfde leer as Rommel natuurlik mobiele oorlogvoering vervolmaak het, wat natuurlik baie goed geïntegreerd was met die konsep van guerrilla oorlogvoering, maar 'n groot les wat ek by hom geleer het, is 'n baie nederige man, en alles wat hy gedoen het was natuurlik in geloof gesetel. 'N persoon wat nogal vir my baie interessant was Chaka Zulu,
wat in diezelfde era als Napoleon geleef het, en precies diezelfde beginsels van bewegingsoorlogvoering toegepast het. Nou, hy was een baie wrede leier, maar ek dink wat sy militaire vernuf aan betref, en die feit dat die type oorlogvoering hier ter plaas gevind het, daar is baie, baie goeie lesse, wat ons uit al drie die militaire wijsgeere kan leer. Absoluut, en ek dink ons baie mense wat, ek kan amper sê antagonisties staan teenoor die andere kant se leiers en se strategie, omdat dit is nou een ander manier van doen, maar hulle het nie altyd die waardering vir die strategie wat daar uitspeel nie. Ek moet nou vanavond kan ek net daarop antwoord, Johan, asseblief. Mag ek nou en dan een vinnige flankaanval loods op jou? Absoluut. Ja, ek wil net sê, jy weet, as ons kyk na een van die oudste militaire wijsgeere wat 500 jaar voor Christus geleef het, Sun Tzu, wat The Art of War geskryf het, het hy vir ons een baie belangrike les geleer. Hy het gesê, know yourself and know your enemy, ek voeg terrein by, otherwise you will succumb in every battle. So een mens moet by ander mense ook gaan leer. Ek het ook gevind tydens die Bosoorlog, dat ons saam met swart mense beklei het, sien Johan Stols, hulle werk saam met swart mense, hulle vecht saam teen misdaad, en ek dink dit is belangrik, daar is swart mense, wat Christen mense is, wat net soos wat ons voel, wat swaar kry onder misdaad, en die politieke vergrype van die ANC regering, wat begin sterk staan, en met misnoe, teenoor dit wat tans in die land gebeur. En ek dink is tyd, dat ons as Christen mense hande vat. Ek wil een voorbeeld noem, tydens een van die opvolgoperaties met operatie Yahoo in mei 1982 was een van ons boere leiders commando officiere Klaus Meisrich met sy spoorsnijspanikie wat toe Wamboes en Bosmans bestaan het, was hulle in een opvolgoperatie betrokken en is gelukkig nie oor een land voertuigmijn nie, maar oor een personeelmijn waar sy Land Rover beskadig was. Ek was daai tyd saam met hulle in die opvolgoperatie betrokke, en een van sy swart spoorsnijers, hulle was werklik gedigte vechters, wat saam met ons beklei het, goeie spoorsnijers, goed met veldkens, het voorkom dat ek oor een pomzetmijn, wat hier die terroriste daar geplaas was, op hulle spore, in dit vast te loop. En ek sal nooit vergeet dat die swart man my lewe gespaar het nie. Absoluut. Voor ons verder gaan met die onderhoud, daar is hierdie, hoe sê hulle nou, rumor of hierdie gerug wat alle jare deur die weermag geloop het, dat die manne blou viterjoel of iets in hulle koffie of thee gekry het. Is daar enige waarheid aan hierdie gerug wat die rondte gedoen het? Hoor jy, Johan, op my ouderdom maak het nie meer saak nie, hoor. Maar ek weet al wat sulke gerugte, vir al ons ouwens toe ons jong kadette was, wat op kadetkampe gegaan het, en ons het so na die army koffie gekyk, wat so blauw kleur gehad het. Ek dink, dit is waar die story vandaan gekom het. Maar ek wil vir jou sê, in die bungalows, wat ons pas, het daai blauw viterjoel, as ek so na die ouwens stories geluister, geen effect gehad nie. Ons keier saam met Nerald Roland de Vries op Boer Media. Asseblief deel die video, dit gaan een verskrikkelijk interessante onderhoud word. Ek wil begin met die Weermag en ek dink daar is een gesprek wat nog nie gevoer is in ons land nie. En baie van die manne wat op die grens was, het teruggekom na die Angola Bosoorlog. En daar is letsels. Men sien het baie keer in families, men sien het onder die, ek wil amper sê, onder die gedagtegang, daar is baie vraag, het ons ons veterane in die steek gelaat in Suid-Afrika? Johan, dis a baie interessante vraag, jy weet, my vrou Henriette Vries is a baie goeie traumaseelkundige, en ons was vir 4 jaar in die Midde-Ooste gewees, was sy in plekke gewerk het, soos Afghanistan, Iran, Irak, Timor-Leste, inderwaarheid die hele Afrika vol. As ek so na haar luister, is het vir my duidelik, dat in die tyd van die Bosoorlog,
ons nog nie baie van trauma afgeweet het en van berading af nie, en ek dink ons het regtig hard probeer. Ons het sielkundiges gehad wat help het met ontlonting, maar ek glo nie daar was genoeg gedoen daai tyd nie. Jy weet, ek vergelyk dit met ons het op daai stadium, as ons gekyk het na die operaties wat ons hier die bos gevoer het, het ons 'n prismatiese kompas gehad. Nou gebruik hulle SatNav en GPS tegnologie. Daai tyd het ons nie veel van hierdie onderwerp af gehad nie, maar ek dink baie keer word hierdie hele storie oordryf. Dis 'n baie klein persentasie van mense wat ek glo regtig PTSD het. Ek het 'n gevoel dat omdat ons eenhede so baie nou saamgewerk het, vir mekaar omgegee het, en waar esprit de corps belangrik was. Ou Napoleon het gesê, the physical is to the psychological as 3 is to 1. Ander woord, die spanbou concept, die debriefing sessies wat ons het, die gesels met mekaar, die omgee, die goeie opleiding, dat het baie gehelp het, dat ons die skok toestaan van die oorlog baie goed kon hanteer. Nou ek hoort aan dis die enigste organisasie wat ek aan behoort, is die 6-1 gemechaniseerde bataljon groep se veteranen organisasie. Jy weet, ek is nog vriende met ouens wat kinders was by my toe ek bevelvoerder was by 6-1 gemechaniseerde bataljon groep in 1981 en 82. Toe later in operasies deelgeneem het soos Modular, Hooper, Prone, toe ons daai groot gevegte gehad het in Suidoos Angola in 1987 en 88. Weet, ek het tweede luitenante gehad, Chris Holz, 19 jaar oud, wat met 4 ratel 90 steen tanks beklei het. Hulle het manne geword daar. Ons is nog steeds vriende na hoeveel jare, ek meen van 1982 af tot nou. Daai ouens noem my Roland, want ons is saam veteranen, ons het respect vir mekaar. En as jy gaan kyk na hoe ons om kampvuur sit, stilbestuure, en hoe daai mense reageer, dis ouens wat saam staan en mekaar ondersteun. Ek kan name noem van mense wat byvoorbeeld tydens operasie Skeptiek in 1980, waar ratels onder hulle uitgeskiet was, waar mense nog steeds letsels het, maar hoe daai mense saam staan mekaar te ondersteun. Ek het dit spesifiek ervaar toe ons saam met 'n klomp veteranen in 2018 Angola toe is met 'n slagveld toe, waar daai ouens man in die aande saam gehuil het, maar waar ons voormalige vyande ontmoet het en daai ouens hande gevat het. Dit is hartseer dat ons eie regering nie so ver gaan soos wat ons gegaan het met ons Angolese ewiknuwe en Russiese veteranen om vriende te maak na die oorlog nie. Ek was diep onder die indruk gelaat deur 'n gesamentlike diens wat ons kapelaan Vanus Hansen vir ons gehou het by Kwito Kanabali op die 15 Mei 2018, toe ons saam in die Angolese diens daar gehad het, waar ons saam blomme in die rivier ingegooi het, en later ook by Sangongo, waar daar groot operasies was tydens die operasie Protea in 1981, waar ons daar verskoon 'n gesamentlike 'n nagmaal daar gehad het met voormalige vyande. So dit is 'n proses van rekonsiliasie wat ons met voormalige vyande gevoer het, maar dit lyk vir my nie of die ANC regering enigszins belangstel in so 'n proses nie. Ek dink uit die aard van die saak, hierdie kameraadskap is iets wat ek ongelooflik na opkyk en respekteer, want mens sien daai kameraadskap lê op 'n vlak wat geen ander, ek wil amper sê, funksie in die samelewing kan daar stel nie. So daar is daai ongelooflike kameraadskap, daar is hierdie ongelooflike ervaring en kennis in ons veterane. Wat dit vir my kort val is die feit dat eerstens ons hulle nie erkenning gee nie. Ek weet nie hoeveel veterane voel vandag dat my generasie vir hulle sê, dankie dat jy bereid was om jou lewe op te offer, terwyl ek nog in my doeke gelê het en van niks geweet het nie, maar jy was bereid om dit te doen. Dankie vir dit. En die tweede ding is om te sê, ek erken dit wat jy gedoen het, jou ervaring, jou kennis, jou soos die Engels sê, jou skillset, en ons het 'n probleem, ons erken dat jy dalk 'n rol kan speel in hierdie probleem. Want dit voel vir my ons druk die veterane een kant toe, terwyl ander lande en organisasies uit hulle veterane put om by te dra tot oplossings vir die probleme.
Absoluut, Johan. Ek kan nie meer as anders met jou saamstem nie. Ek het dit ook besef, onthou die tyd wat ons die Bosoorlog gevoer het, was ek 'n kommandant, 'n luitenant-kolonel en later kolonel. Ek meen, ek het later eers 'n generaal geword toe daai oorlog verby was. Ek het dit gesien en ervaar en my mense weet, ek het ondergeet. Dis een van die redes hoekom ek die operationele kenteken presies een weg tot stand laat bring het, om vir my mense dankie te sê, en hulle dra dit nog steeds met trots. En een van die redes hoekom ek Eye of the Firestorm kry het, was om vir my troepe 'n nalatenskap te laat en vir hulle te eer wat hulle gedoen het. Maar nou wil ek vir jou sê, iets wat ek elke keer as ek by die veterane kuier opmerk, is hulle trots op die ou weermag, die ou Suid-Afrikaanse leer, die ou Suid-Afrikaanse weermag, en dit is bekend, en ons moet ons roem daarop. Dit is 'n groot voorreg om aan een van die beste weermagte in die wêreld te gebehoort het, en dis iets, as ek gaan klas gee in die lesingkamers by die Bevel en Staf College in Canberra, die Australiese Staf College. Die ouens weet, ons is die beste weermag in Afrika. Hulle weet dat ons oorlogkonsepte ontwikkel het en verwesenlik het wat nêrens anders bestaan het nie. Ons het byvoorbeeld die hele konsep, nou dink ek weer terug aan Rommel, van konvensionele oorlogvoering, het ons omskep en in 'n vorm van mobiele konvensionele oorlogvoering onder oorlogstoestande. En as ons dink aan eenhede soos 3-2 bataljon en 202 bataljon, die Bosman bataljon, en selfs eenhede soos 101 bataljon, wat 'n Ubambo bataljon is, was ons in staat om die hele konsep van mobiele konvensionele oorlogvoering en guerrilla oorlogvoering integreer in een konsep, in iets waarmee ons uiters goed was, en ons junior leiers ook, wat nasionale diensplichtiges was, is die hele konsep van bevel en beheer tydens die beweging, vuursteen koördinering, en om baie vinnig te versprei en te konsentreer wanneer dit nodig sou raak, en om on moeilike omstandighede teenoor mag te seevier telke male, en initiatief wat in die waarheid afgewentel was na die laagste vlakke toe. En dit is waar stout jongsteens ingekom het, junior leiers 17, 18, 19 jaar oud, tweede luitenante korporaals, wat jy 'n 4-ratel 90's kon toevertrou het, en hulle kon 'n doelwit aanval by Mongoa op die 25 Augustus 1981, waar 'n helikopter bokant hulle afgeskiet is, en hulle kan deur die doelwit veg. En as ek met die luitenant praat op die telefoon, en ek sê vir hom, luister 7-2, dit is die, hoe gaan dit op jou front? Sal hy vir my sê, luister, zero, by asseblief van die lughaaf, ek is besig met 'n geveg. Dit is die staal wat ons gehad het. En dit is iets om trots te wees. En dit is 'n militêre geskiedenis, wat ons ten alle koste moet bewaar. En ek wil vir julle nou sê, daai vermoë bestaan nog steeds. In ons mense, ek sien baie youngsters, wat in protospanne is, wat gemeenskapveiligheidseenhede dien, en hulle wys vir my dieselfde staal. Ek moenie vir my kom sê, ja, maar hulle het nie militêre opleiding gehad het nie. Daai genetiese vermoë bestaan in ons jong mense. En ek sê nou vir julle, ons beskik oor die vermoë om as vrywilligers nog steeds eenhede te ontwikkel wat wettig en professioneel kan optree, wat kan krag wys, wat 'n magsbasis kan vorm, wat ons saak kan stel om ingeloof teen ewel te kan beklei. Ek wil net, want my volgende vraag was nou spesifiek oor die jeug. My generasie het nie militêre opleiding gehad nie, en dit voel vir my asof daar wel 'n verskil is tussen die generasies voor ons in terme van spesifiek dissipline en selfvertroue. Ek bedoel, die selfvertroue wat 'n persoon het wat dood in die oë gestaar het, is uit die aard van die saak baie meer as iemand wat dit nog nooit gehad het nie, en daar's my gaping op daai vlakke, en
dit leidt tot partij mensen wat, ik wil amper sê, radicale uitspraken maak oor goed wat hulle eindelijk niks van weet nie. Hulle is nie daardeur nie, hulle het nie gesien nie, hulle het nie ervaar nie, maar hulle voel hulle kan een extremistische uitlating maak als gevolg van hulle frustraties, maar hulle besef nie eindelijk wat hulle sê nie. Wat is die impact van die opleiding en die discipline en selfvertrouwe wat ontwikkeld word in een soldaat teenoor wat ons op die oomblik sien? Johan, ek het vir jou baie eenvoudige vraag wat dit aan betref. In die eerste plek wil ek vir jou sê, ons moet versigtig wees dat ons nie veralgemeen nie. Ons het nou, onlangs het ek saam met Johan Stolzeler van die Valaars Gemeenskapsveiligheidseenheid en daar hele kontrein gaan sit en ons het behoorlike militaire waardering gemaakt, soos wat jy een militaire waardering maak om een gebeurlikheidsplan daar te stel die in plaas te reer. Ons het nou baie dit ingeoefen het, oefening weerlig 1, koot weet die van toe COVID-19 gekom. Maar hulle toe gegaan, oud en jong, hulle het saam begin met protospan opleiding. In ons daad ons gepraat van reaksiemag opleiding. Die vermoe om klein eenhede te bou wat snel ontplooiingstype operaties kan voer. Ek was verstom oor hoe oud en jong saam die opleiding gedoen het met die grootste enthousiasme moontlik en dit het oor naweke geskied en ek het volle vertroue in die ouens. Nou wil ek vir julle sê, hoe oud is jy, Johan? Hoe oud jy? Ek gaan 39 toe. jy is nog een blauw gat, ek is 76. Ek sal nog steeds saam met julle die 2,4 doen. Misschien een bykie stadiger, maar ek sal dit doen. Ek wil vir julle sê, daar is niks met julle ouens verkeerd nie, in die genetische onderbou wat julle het nie. Nou wil ek vir julle jong mense sê, julle het een groter oorlog wat vir julle wag, as wat ons tydens die 23 jaar Bosoorlog had. Toe ons moet gaan kyk na wat ons moet doen, om ons mense gereed te maak, om die bedreiging te trotseer wat vir ons voorlê. Ons kan dit doen as ons sterk is, ons kan dit doen as ons geloof het, ons kan dit doen as ons saamwerk, ons kan dit doen baie eenvoudig as ons die wil het om dit te doen. So, kruid vir julle, ek sal julle help met my opleiding. Ek het, want as ek gaan kyk na een van die Facebook sites van een van die veterane organisaties, daar is 66.000 veterane daar. Daar is een veterane organisatie van Steiners. Daar is een veterane organisatie van Puffies, Technische Dienstkorp Werktuigkundiges. Daar is een veterane organisatie van mense wat by 6-1 gemechaniseerde bataljongroep gedien het. Daar is 3-2 bataljonse veterane organisatie. Daar is lugmag ouens. Ons besef nie wat se vermoë ons tot ons beskikking het om die misdaad te reer bedreiging te trotseer toe een stand sien, en ons kan dit wettig en professioneel doen, as ons dit wil doen. En ek kan nou vir jou sê, as ons mense wil, kan ons baie rustig, sonder emosie, kan ons voortgaan om onszelf te organiseer en misdaad te reer, zodat ons die initiatief kan terugvat. Want die regering gaan nie luister nie. Die regering kan ons nie help nie. Die politie, met alle respect, naast goeie politie, het nie die vermoë om die misdaad te hanteer. As ons dink aan grondgrype, onwettige grondbesettings, grondbetredings, die afsluiting van paaie, wat nou gebeur het by die genote tunnels, wat in Hermanus gebeur, wat in Maitwinnig 17 in Kolenie gebeur het. Terloops, in Kolenie het ek gesien, Maitwinnig 17, waar ek met mense soos Dominee T.W. Pieter saamgewerk het, en Nick Keizer, en Gerard Liebenberg, onder die tragiese toestande, waar ons man in Dominee T.W. Pieter se kerkzaal, die binnen een uur deur een beplanningsyklus gegaan het, een plan gemaakt en die leiers by mekaar gekry het, die volgende dag, Afrifoorum het in die opsig baie ondersteuning in die gemeenskap gegee. Een persoon soos Flip Buys, wat persoonlik op die grond was, wat die mense ondersteun het. En toe die high risk unit van Pretoria af ontplooi was, en die 10 mense kom daar op die grond,
en hy integreer met die vermoëns wat ons daar gehad het, en hy staam saam teen die bedreiging, het gesien hoe deeskaleer die bedreiging. En toe een gyrokopter in die lig is, wat sy magiese verskilde gemaak het, dit is die type vermoëns wat ons tot ons beskikking het. Ek werk met 'n persoon baie nou staan, ons werk nie vir geld nie, dit gaan nie vir my oor ons mense. Ek dink nou aan 'n persoon soos advokaat Hans-Jurie Moelman. Hy werk dag en nag teen die grondonteiening kwestie. En dit is die ander kwestie wat ons aan ernstig moet dink. Want dit is onaanvaarbaar dat dit gaan gebeur in ons land. Dis die type vermoëns wat ons het. Ons het tannies en ooms, ek dink nou aan tannie Pompie, wat ongelooflike werk tydens die grensoorlog gedoen het, waar sy radio's in haar kombuis dag en nag bedien het, om te sorg dat mense afgedwaal het, verbindings het, en die werk wat hulle gedoen het, in die kommandostelsel, die Aryamag, verskoon, die Aryamag eenheidstelsel van daai tyd. Dis die vermoëns wat ons het, ons wil dit net mobiliseer. As jy gaan kyk na die fases van revolutionaire oorlogvoering, en dit is wat in ons land aan die gang is, as jy kyk na misdaadterreur, en die vergrype, die politieke vergrype waarmee ons dageliks te kamp gesit, hierdie draconiese reëls wat die regering neergelees vir COVID-19, dan moet die mens ernstig begin dink aan wat jy moet doen om sterk te staan teen hierdie bedreiging. Dan begin die mens kyk na wat die lugsteen vermoëns het ons, wat se regsteen vermoëns het ons, wat se naaste sorg vermoëns het ons. Ek meen, dis vir my hartseer dat dan met die patensie plaas aanval, en ek, dis haas hier om te sê waar een vrou voor haar kinders verkrag is, sy moet daar na die polisstasie toe gaan, en daar is niemand wat haar ondersteun nie. Die grootste les wat ek geleer het, nou onlangs, was in Vokval, waar ons in een plaasopstal gesit het, Tink dat waar het gereen het, ons al hoe nader op mekaar geskuif het om mekaar te hoor, intiem nader, teen mekaar, so dat ons kon gesels, en ons bezig was om die bedreiging te ontleed, en om te kyk na die vermoëns-analise, so dat ons by operationele plan kan uitkom, en Tannie Nikki Simpson staan op, en sy sê vir my in Engels, nou hierdie Tannie was een slagoffer van 'n plaasaanval, na my Colini, waar sy vir 6 uur brutaal aangehou was, en met 'n Black & Decker boor die boor was, in haar knieën en hande en voete, sy wys het vir my, waar sy vir my sê, ek kan het nie meer vat nie, waar sy vir my sê, Roland, I would like to tell you, I've seen many psychologists, I've been to umpteen counseling sessions, but for the first time I have hope. Ek vraag vir haar, hoekom sê jy so, Nikki? Sy sê, because I'm with you guys, I'm part of the community, we're busy with the planning session, and I can see that we have hope, we can do something about our situation. Ons moet gaan sit en beplan. Ons wil planne maak sonder dat ons gedink het. Ons dink te tacties, ons moet strategies dink ook. Die dae van buurtwagte en plaaswagte is verby. Ons moet georganiseerd raak, ons moet rustig raak, ons moet nie bang wees nie. En ons moet dit in geloof doen. Ons moet op ons knie wees. Maar ons kan dit doen. Daar is geen twyfel in my gemoed nie. En ek gaan nie trek nie. Is ingeskakel op Boer Media. Ons kuier vanavond saam met generaal Roland de Vries. Asseblief deel die video. Ons gaan nog oor groot goed praat. Hierso maak een koffie. Bly hierso saam met ons kuier. En asseblief deel die skakel. Ons gaan nou nog een paar groot vrae vra. Ek wil terugkom na die skrywers toe, ek het die hele paar gelees en is duidelik dat geloof baie sentraal is in die lewe. En die weermag destyds het gesit met die situasie waar ons vandag sit, waar daar eintlik baie verskille is tussen op geloofsvlak. Daar is verskillende ek wil amper sê, groepe en fakties, en dit verbreek amper hierdie eenheid in ons volk rondom geloof. Hoe die ou weermag het reg gekry om mense van al die verskillende gelowe of die nominasies te vat en een sentrale eenheid te bou uit dit, en kan ons by hulle leer vandag?
Johan, ek dink beslis so. Kyk, elke eenheid het 'n kapelaan gehad. My 6-1 gemeganiseerde bataljon groep in 1981 en 82 het ek vir dominee Rousseau gehad. Hy was 'n vriend van die troepe. Hy het sy koffiekroeg gehad. Hy was wel 'n inkeerbare kant, maar ons het baie moeite gedoen om vir elke denominasie kans te gee dat hy sy eie geloof kan beoefen. Maar op die ouwe end het die bevelvoeders en die leiders ook een belangrike rol gespeel. Elkeen van ons het een klein rooie bybelkie gehad. Ek het so een klein zwart bybelkie, een leer zwart bybelkie gehad, wat ek in elke operatie samen met gedraad. Psalm 23 is half uit die boekie uitgeskeer, soos hy van, as gevolg van bangheid gebruik. Ek meen, dat was nie, en ons het besef, ons vijand is ook Christene, en ons het hulle met respect behandel. Maar daar was nie, ek kan nie dink aan 'n oomblik wat ons in 'n geveg ingegaan het, of wat ons 'n dag begin het, of 'n ordegroep, of 'n beplanningssessie, wat ons het nie met skriflesing en gebed geopen het nie. En dit was maar so soldate was, 'n baie oop systeem. Ons het respek gehad vir mekaar, ons het tolerantie gehad vir mekaar, ons het mekaar ondersteun. Ek onthou eendag het 'n troep by my aangekom, by 6-1 gemeganiseerde bataljongroep, sommer daar in die bosbasis. Waar ons die vorige dag een klompie mense verloor het. En hy het my som in die basis gestop, sonder om deur die bevelskanale te gaan, want dis die type kultuur wat ons in ons eenheid gehad het, alhoewel dat ons baie ernstig was oor selfdissipline en oor gevechtsdissipline. Maar hy het aan my gekom en hy het vir my gesê, luister kommandant, een van my maats is oorlede, hy word begrawe en ek kan nie onthou, was het Springs of Benoni nie, oor 3 dae nie, ek sal baie graag sy begrafnis wil gaan bywoon, ons was baie naby aan mekaar. Ek vir hom sê, ek sal terugkom na jou toe, ek het stilweg met Koos Rousseau gaan praat, ons het van vliegtuigkaartjes gereel, en ek het die volgende dag toe ek hom geroep en sê, luister, hier is jou vliegtuigkaartjie, al jou dinge is gereel. Die dankbaarheid wat op daai oukie se gesig was, dis hoe ons gewerk het, amper nie formele, rituele, spirituele godsdienst type ding nie, maar omgee type godsdienst. Ek wil nou vir jou sê, ek is moeg eintlik vir organisaties wat van paniek gebruik maak om ledig talle te werf en om geld te in. Ons is verby daai tyd. Ons is op een stadium waar ons moet gaan kyk na ons gemeenskapsleiers, waar hulle loodsgroepen moet vorm, daar waar hulle is, waar ons mense moet beveilig, waar hulle behoorlike ontledings moet doen van die omgeving en die terrein, kyk na hulle vermoë, veiligheidseenhede in die plek kry, waar hulle alle organisaties hang, waar hulle eie agendas agterwee moet laat, en na een ding moet omsien, en dit gaan oor die veiligheid van ons mense nou op die grond. Terwyl die politieke geroesmoes aan die gang is, en ouens soek vir vorme van selfbeskikking, is ons prioriteit nou, kry ons mense veilig. Doen dit in geloof, wees rustig, moenie bang wees nie, wees sterk. Ek praat van John J. McEwan, wat The Art of Counter-Revolutionary Warfare geskryf het, waar hy praat van established oil spot tactics. As jy een klein kolliekie op die grond sien, ek sien dit in Valhards, ek sien dit in Graafruit Net, ek sien dit in Gamtoos, ek sien dit in Robertson, ek sien dit in Tsitsikamma, ek sien dit in Kirkwood, waar klein groepie leiers hulle mense by mekaar kry, hulle raak georganiseerd, hulle raak rustig oor die situasie. Ons kan later hierdie story soos 'n spinnerak verbind aan mekaar. Hoopelik, ek wil nie in die boek adverteer nie, maar ek het my best probeer om hierdie konsepte in die nuwe boek te sit. Want dit is 'n doktrine wat ek graag wil hê, ons mense moet oor eienaarskap vat. Maar ek sal graag wil sien dat gemeenskapsgedrewe initiatiewe nou van stapel gestuur word, waar ons allemaal saamwerk rondom een thema, en dit is, kry ons mense veilig, en doen dit in geloof. Ons kan nie anders meer, want ons vecht teen ewel. Ek praat te veel. Ja, ons luister, dit is, al die goed moet gesê word, en ek denk die mense wat luister na hierdie opname sal daai selfde gevoel deel,
baie keer is dit net nodig om dit weer te bevestig en te gaan kyk na wat prakties werk. Ek dink ons is baie keer meer ideologies as prakties georiënteerd. Ek wil graag gesels met die boek Eye of the Firing Storm is daar die strength in mobility as beginsel wat jy daar bespreek het en ek wil dit graag in terme van leierskap die vermoë om aan te pas om te innoveer by ons situasie. Hoe kry ons daai leierskap ek wil amper sê sterker ontwikkel en bemagtig leierskap in die Anglo-Boereoorlog en leierskap in die Bosoorlog en leierskap vandag dit is nog steeds dieselfde ding maar dit moet aangepas word by 'n sekere stel omstandighede en volg my baie keer ouens wil nou nog die Anglo-Boereoorlog se manier toepas eerder as om die funksionaliteit van leierskap wat daar was toe te pas op vandag se omstandighede. Hoe kry ons daai leierskap aan die gang? Ek dink wat belangrik is, ek dink die leiers is daar. Geen kwessie by my daaroor nie. Maar eers sê mense, maar hulle soek nou een leier wat moet oorvat en dit moet 'n geestelike leier wees en 'n militêre tipe leier. Ek sê man, ons leiers is daar. Ek wil nie 'n leier wees nie. Die liewe Vader is daar, hy is ons leier. Ons moet net hierdie leiers netwerk moet ons by mekaar kry. Dink aan die pionier daar, dink aan die komando tydperk tydens die voortrekker daar en die Anglo-Boereoorlog daar, hoe leiers gekies was, hulle was daar. En dit is soms 'n sittingsproses. En as hulle verskil ouens, werk net saam. Ek glo daar moet 'n tipe veiligheidsdoktrine wees en 'n leierskap konsep waarop ons die beweging wat ons nou wil doen om ons mense te bemagtig ter selfbeskerming, dat daar 'n leierskap konsep moet wees. Maar uit die aard van die saak kan dit nie 'n rigiede tipe leierskap wees nie. Dit kan nie 'n autoritaire tipe leierskap wees nie. Dit moet op spanwerk gebaseer wees. Ek moet amper sê leiers moet saamwerk as spanne. Sien hoe werk en ek gaan nou weer Johan Stolz gebruik. Johan Stolz is aangestel as die bevelvoerder, die leier van die Valarts gemeenskapsveiligheidseenheid. Hulle het in by sy huis in die plaasopstal het hulle operasiekamer op dreef gebring waar hulle daagliks ontmoet en daagliks werk. Koot was in daai operasiekamer. Dis 'n ou gebou, sinkskuur, maar hy werk vir ons. Gert Kree wat optree as sy tweede in bevel. Hulle werk soos 'n span saam, maar hulle klein leierskader en hulle praat ook van hulle klein as ek dit reg kan veiligheidsraad waarmee hulle saamwerk. Daai ouens werk op 'n baie informele geïntegreerde manier saam, maar elkeen het 'n rol. Die een hou speel die bevelvoerdersrol, die ander speel die tweede bevelsrol wat al die administrasie en ondersteuning moet ondersteun. Een van die ouens wat 'n meubelwinkel het, werk baie nou saam met die veiligheidspolisie. Hulle is 'n span. Hy is die inligtingoffisier. Hulle het 'n operasieoffisier. Hulle het 'n regsteunoffisier. Hulle het 'n lugsteunoffisier. Al die elemente wat jy nodig het in so 'n span. So 'n hoë werkverrigting span bestaan daar. En die ouens werk na ure. Hulle kom by mekaar oor naweke. As daar 'n insident is, het hulle staande operasionele prosedures. Hulle het nou 'n boekie geskryf wat saamgestel is uit die handboek wat ons geskryf het. Daai ouens funksioneer op 'n baie informele manier en hulle doen dit baie ekonomies, maar hulle weet as daar 'n krisismoment is, dan los hulle alles. Hulle kom by mekaar. Hulle stig die operasiesentrum en hulle dryf die operasie tot hy verby is. Met enige so vermoë, selfs 'n vrywillige vermoë wat ons nou besig is om te vestig, is daar 'n paar basiese prosesse moet jy volg, wat jy moet volg. Ek het nou onlangs na 'n predikant geluister wat sê ons bou 'n geloofsweermag teen die ewel van ons tyd. Nou daai, ek wil dit nie 'n weermag noem nie, want dit is 'n veiligheidsgemeenskap wat ons vestig wat moet sterk staan teen die bedreiging wat die regering tans inhou as gevolg van politieke vergrype. Daai prosesse is baie eenvoudig. In die eerste plek het jy 'n leiersgroepie nodig wat verantwoordelik is om strategiese rigting te gee, die prosesse op 'n baie eenvoudige manier te bestuur en dan moet daar bevel en beheer wees
om enige veiligheidsoperatie wat jy voer, om bevel en beheer oor die operatie uit te vind. Die volgende belangrike proces is om, nadat jy die bedreigingsontleding gedoen het, om te kyk naar vermoëns wat jy wil vestig. Hoe lyk 'n inligtingspan, hoe lyk 'n protospan, hoe lyk 'n regsteenspan, hoe lyk 'n opleidingsspan, hoe lyk 'n nasorgspan, hoe lyk jou seinspan, hoe lyk jou tegnologiespan. Dis klein informele groepies wat die vernuf uit die gemeenskap gebruik om daai organisasie saam te stel. Met ander woorde, jy moet vermoë daarstel. Ons praat van 'n eenvoudige struktuur, met mense, met eenvoudige uitrusting, met eenvoudige opleiding, wat ons self kan doen. Al die opleidingsvernuf van die veteranen lê dwars oor ons land. Ons moet dit net gebruik. Daar's baie veteranen wat ons op hierdie manier kan gebruik. Die derde proses, wat ook 'n belangrike proses is, en dit is, jy moet jou vermoë kan ondersteun. So ons kyk na logistiek, ons kyk na personeelsteun, ons kyk na naaste sorgsteun, ons kyk na regsteun, ons kyk na mediese steun. Daai vermoëns lê binne ons gemeenskapsgeleedere. En dit moet op eenvoudige maniere gestruktureer word. En die laaste een natuurlik is die aanwending van vermoëns. Nou daar het ek 'n groot probleem as ek kyk hoe buurtwagte tans opereer. Die ouens gaan, hulle doen 'n patrollie, hulle kom terug en is verby. Daai patrollies moet ingestel wees daarop om initiatief en handelingsvryheid te ontworstel van die krimineel. Met ander woorde, ons moet beplan, ons moet dink. Nou as ons terugkom na initiatief, ons het in die Bosoorlog tyd jakkalsgroepies gevorm uit mense wat kreatief gedink het om met slim planne na vore te kom om die krimineel te uitoorlê. Daai vernuf is in ons geleedere. En vrouens is baie, baie slim met hierdie tegnieke wat ons kan bedink, om op slim maniere, wettig en professioneel, die krimineel te handelingsvryheid en sy initiatief te onderneem. Maar as ons kyk na aanwending, die laaste proses, dan gaan dit oor beplanning, dit gaan oor voorbereiding, dit gaan oor uitvoering en dit gaan oor afeindiging van die operasie. Dit moet professioneel gedoen word. En natuurlik het ons die vermoë om dit op baie maniere te doen. En dit is baie maklik om oor 'n naweek die ouens te onderlê in hierdie prosesse. Ons moet ernstig kyk na ons youngsters, ons jong mense. Ons moet hulle laagvlak beveler weer leer. Ons moet hulle leer wat 'n staande operasionele prosedure is. Wat is die drill as jy onder vuur kom? Wat is die proses wat jy gebruik as jy 'n gevaararea moet nader? In die militêre het ons 'n eenvoudige konsep, groot, gegewe prentjie, kies jou roetes, kyk na onderdekking, maak 'n evaluering van die distansie en kyk na tyd. En dan voer jy dit uit. Daai tegnieke om dit vir ons mense nou te leer is baie eenvoudig. So as ons 'n vermoë wil vestig om sterk te staan teen die ewel van ons tyd, is dit die prosesse wat ons moet toepas. Hoe doen ons dit? Baie eenvoudig. Ons vat 'n spannetjie, ons besoek 'n gemeenskap oor 'n naweek, ons werk dag en nag om tyd te spaar, ons begin Vrydag, ons doen 'n behoorlike terreinontleding, 'n kaartontleding. Ons merk daai kaart wat jy met jou terrein ken en ons mense ken die terrein. Ons moet dit net sinvol benut en dan omskep in operasionele beplanning. Dan gaan ons deur 'n waarderingsproses. Waar is die bedreiging ontleed? Ons maak partykeer planne sonder dat ons die bedreiging ontleed. Ons moet weet wat is die gevaarlikste en die waarskynlikste verskoon kriminele handelwyse. Dan kan jy 'n plan maak. Dan kan jy kyk na jou plaaslike bevolking. Jy kan kyk na tyd en ruimte. Jy kan kyk na verrassing en jy kan kyk na misleiding en jy kan 'n operasionele plan maak wat vir jou sê, wat is jou situasie, wat is jou opdrag, hoe gaan jy daai plan uitvoer, wat is die take van mense, hoe gaan jy daai proses ondersteun en hoe gaan jy bevel daaroor voer. Nou wil ek vir jou iets sê, Johan, ek kyk na baie plan. Ek kyk na planne van die polisie en ek kyk na planne van organisasies wat sê, hier is ons nuwe plan om plaasaanvalle te voorkom. Gaan maak 'n bietjie ontleding van daai planne en vra vir jouself die vraag af: wie is aanspreeklik vir wat? Wie is verantwoordelik vir wat? Wie is getaak om wat te doen? Daai is planne wat in die lug lê wat nie uitgevoer kan word nie. Dit is tyd om onder ons omstandighede en ek het 'n baie belangrike les by 'n ou veteraan Duitse generaal geleer, generaal Friedrich Wilhelm von Mellenthin, wat vir my een van die mottos van generaal Guderian geleer het, veldmaarskalk Guderian, wat gesê het, nicht kleggeren, sondern klotsen.
moet nie rondtrap nie, vorm kerne. Kom ons vorm kerne. In Vogval, in Kroonstad, in Kimberley, in die Boekaroe, in Robertson, in Graaf Reinet, in Vaalaats. Ons het reeds die proof of concept op die grond wat ons kan gebruik. Ons wil die doctrines wat ons verwoord in die boek, is nie my goed nie, dit moet ons goed raak. Dit moet ons intellectuele kapitaal raak. Ons moet gaan sit en dit verder ontwikkel. Ons moet na die leierskap ontwikkel. Ons kan weer kyk na laafvlak, bevelle weer, klein kursusse doen, maar ek sê nou vir julle, die leierskap het ons. Ons moet die ouens net leer hoe om dit te dink en dit te integreer in ons beplanning. En dan moet ons by uitvoering kom. Maar ons moet sterk staan. Ons moet doen. Dan moet daar werklike optrede wees. En dit kost nie geld nie. Dit gaan oor wil. Ek dink as mens gaan kyk na die Anglo-Boereoorlog en selfs die Bosoorlog, die soldaat daarso was 100% in die geveg, hy het sy huis verlaat, hy was in die veld, dit is wat hy gedoen het, hy het, die Engelse woord is commitment, hy het totaal homself in hierdie geveg ingesit, en ek dink as baie mense, en vooral in areas waar dit dalk nog nie so dreigend is, nie, waar daar nog nie 'n aanval was nie, dat mense nog laks is, dat hulle nog terughou, maar as ek reg verstaan, hierdie type van ding word 'n leefstyl, dit is 'n constante evaluering van die omstandighede van wat aangaan, dit is elke dag, dit is 'n leefstyl wat gekweek moet word by mense voordat die area regtig kan veilig word. Johan, ons moet 'n besluit maak. Ons is verby veiligheid, ons is nou by oorlewing. Die ANC regering gaan nie ophou om ons mense te verneder nie. Ons weet dat die plaasaanvalle polities geïnspireerd is. Hulle stop nie Malema met sy haat uitsprake nie. Dis altyd onskuld. Dit is tyd dat gemeenskappe, Christenmense, goeie mense, swart, wit en kleerling en ons ou boeregemeenskap en die Engelse saamstaan. Ons het geen keuse nie. Dit gaan vir myne oor oorlewing. En luister, my grootste frustrasie, en dis ook om my boek geskryf het, is ons mense beklei met mekaar. Hulle wil nie saamstaan nie. As jy weer sien, C4 die teenstander. Wanneer gaan ons ophou daarmee? Nou sê ek vir jou, ek gaan nie, ek het nou die dag Henry het gesê, ek het vir Johannes van Rensburg gebel, ek het vir Johan Stols gebel, en vir hulle gesê, ek, Roland en Vriend, sê nou vir julle, ek skatvol, ek gaan ophou met wat ek doen. Probeer help. Maar my mense beklei. Hulle wil nie, ek het nou vir myself gesê, Roland, jy sal aanhou. Maak die saak hoe oud jy raak. Jy gaan aanhou probeer help. Ek sal aanhou praat. Ek gee nie om as ouens met my verskil nie. Maar dit is tyd dat ons saam staan en die wil openbaar om te doen wat ons moet doen. Nou wil ek vir jou sê, gaan kyk na die ou rigters van die Bybelse tyd. Gaan kyk na Gideon. Hy het met 'n klein groepie mense beklei. En hulle het geseëvier. Moenie laat ons fokus op die geraas in die systeem. Doen wat Kobe sê. Fokus op ons zone of influence, nie op ons zone of concern nie. Rommel het my geleer, aanvaar ook flanke, weg om by diep doelwit uit te kom, so dat jy jou teenstander kan ontwrig. Ek het vir myself gesê, Roland, jy gaan elke aand bid, jy gaan gat vol raak, maar jy gaan nie laat dit jou afsit nie, miskien nou en dan sal ek 'n whiskykie drink, dat ouwens soos jylle gesels, moet skep, en ek sal aanhou, ek sal nie ophou nie, en ek gaan nie die land verlaat nie, ek sal aanhou probeer help, en die ouwens, wat my probeer aftaak, ach, ek wil nie eens daarover praat nie, ek steer my nie daar nie, ek werk saam met die mense wat wil werk, en ons vestig, ons kerne, ons oliekolle, ons het geen keuse nie, ons moet organisasiestrukture in plek kry, dit moet 'n strategiese waardering wees waar dit moet gebeur, ons moet weet waar is ons strategiese basisgebiede, as ons dit moet benut, ons moet daai oliekolle later, soos 'n spinneweb, moet ons verbind met mekaar, ons moet inligtingsgedrewe operasies voer, ons moet proaktief optree, en ons moet aanhou, en dit gaan oor goeie bevelstrukture in plek te kry, en natuurlik, een van my grootste bekommernisse is telekommunikasies.
Want as WhatsApp vou, wat dan? Ons moet so gauw as moontlik ons organisasiestrukture, eenvoudige organisasiestrukture in plek kry, wat op die ou kommandostelsel gebaseer kan wees, en ons moet ons leiers in plek kry, en ons moet ons koms uitsorteer, en ons moet ons inligtingstelsels in plek kry. Want op hierdie stadium is het the cavalry is fighting in all directions. Want daar is organisaties wat doelbewus vals inligting en disinformatie versprei om paniek te saai. En dit is krimineel. Ons moet een situasie laat gebeur waar ons inligting en daar is vermoens wat ons in staat kan stel om het baie makkelijk kan doen zodat ons op ware feite en inligting kan werk, zodat ons vir ons mense inligtingsprikkie kan gee, zodat hulle goeie besluite kan neem. See, decide en act. Die hele proces moet jou toelaat om inligting te optimaliseer, zodat leiders ooral goeie besluite kan neem, zodat ons doelgerig kan optree. Nou, ek gaan vir jou nou die beginsels vir hierdie type strijd waar ons gewikkeld is tegen misdaad te reer, kan ek vir jou hier leer, jy leer voor my. Strategiese beginsels en die operationeel tactiese beginsels. Van die belangrikste beginsels is dat ons daadwerklik moet optree, dat ons veiligheidsteenkringe moet vestig, dat ons mense moet mobiliseer om saam te werk en die verskille agterwee te laat, dat ons eenheid van bevel moet beoefen, dat ons moet saamwerk, dat ons wettig en professioneel moet optree, want ons kan nie toelaat om in die krimineel en die politieke teenstanders die hand in te speel. En dan moet eenheid van bevel wees en optimale benutting van hulpbronne. Ons moet hoë moreel handhaaf, ons moet externe steun vir onsself verwerf wat druk op die regering kan plaas en wat ons kan ondersteun. Maar bovenal moet ons strategiese vooruitbeplanning kan doen. Want terwyl ons mense veilig kry, moet ons een politieke oplossing kry, en ek weet baie organisaties kyk na een vorm van selfbeskikking. Maar ek wil vir julle sê, ons moet ophou, gaat kry by die ANC. Hulle sien dit as 'n swakheid. Ons moet sterk staan. Ons moet ons eie ding doen. Maar ek denk die dynamika is op die oomblik verskriklik ingewikkeld, en ons moet dit dalk vereenvoudig, want in 'n sekere sin is ons as 'n volk of 'n kultuur en selfs 'n ras voel ons word aangeval, so ons het daardie geveg, ons het die geveg vir ons kultuur en ons taal en ons voortbestaan en selfbeskikking, en aan dieselfde tyd het ons hierdie, ek wil amper sê, oorlewingsgeveg waar ons gemeenskap het, wat nou teen 'n kriminele aanslag moet kom, en in jou gemeenskap is daar nou verskillende rasse en kulture en groepe wat moet saamwerk teen 'n, kom ons noem dit dan, 'n kriminele element, en die aanslag is ek wil amper sê, op soveel verskillende vlakke, dat ons weet in plaasaanvalle is dit hoofsaaklik, dan is swart aanvalle, Julius Malema en sê al hierdie goed wat die plaasaanvalle net nog vererger, of wat die mense aanhits, en dis moeilik vir die persoon op die straat om nou te onderskei tussen 'n rasaanval, 'n volksmoord, 'n kriminele element en ek wil amper sê lae intensiteit ideologiese stryd wat die aan die gang is. Hoe kry ons mense om die verskille, ek wil amper sê, in hierdie aanslag en strategie te verstaan? Natuurlik is dit kompleks, Johan. Ek weet, dis iets wat een mens dagliks mee in jou gemoed stryd het. Ek is 'n Afrikaner. Ek is lief vir my kultuurgroep, my taal, maar ek is nie bang om Engels te praat nie. Ek is nie bang om respect te hee vir Mugung nie, en wat vir sy reg te staan nie. Ek dink ons het die reg ons kultuurerfenis te bevorder en dit te doen. Ons is saamgegooi in Afrika, Suid-Afrika, waar ons moet saamwerk. Ek dink baie keer terug aan 6-1 gemechaniseerde bataljongroep, waar my groepe sy eerste prioriteit was waar ons het geveg vir ons eenheid. Ons het geveg vir onsself. Die geveg vir die landplaag was amper optionele extra gewees. Ons was saamgegooi in eenheid, ons moet saamwerk. Ek het met operasies, het ek saam met UNITA gewerk.
Hulle was swart gevegters. Ek het baie keer een swart eenhede gehad wat saam met my geveg is. Ons het saam beplan en ons het daai verskille agterwee gelos en gefokus op die missie. Die missie het eers gekom, die omgee van mekaar het tweede gekom en die dissipline is het derde gekom van dis wat jy moet doen om te oorleef. So ek sê, ons moet respect hê vir mekaar. Daar is geen kwestie vir my daar oor nie, maar ek dink nie ons doen moeite om te gaan sit daar waar ons is, om een behoorlijke ontleding van ons omgeving te doen, en dan om een plan saam te maak nie, en dan nog steeds respect, onderlinge respect, en onderlinge samenwerking mekaar te heen nie. Ek het met een baie interessante ou gesels gister, en ek gaan nie sy naam noem nie, wat baie goeie werk doet, en baie goeie inlichtingstelsels in plek het, teen plaas te reer. Hy het vir my gister gesê, waar ek op die stoep gestaan het, en oor die see gekyk het met die telefoon teen my oor, toe sê hy, Roland, jylle is bezig met ongelooflike werk, jylle moet net aanhou, al is dit moeilik. Toe sê hy, hy het so gelyke situasies gehad, hy die naam Louis Trigaard genoem, as ek recht kan onthou, en daai naam bestaan nog steeds, hy het nie verander nie. Waar hy baie goeie verhouding met swart mense gehad, wat die traditionele leiers na vore gekom het, en wat gesê het, ons wil saam met julle werk. Natuurlijk kan kultuurgroepe saam met mekaar werk. Ek het gesien waar Kobus Smit, van 6-1 Wegpataljon groep, waar hy onder die moeilikste omstandighede, met die eenheid van bietjie minder as 1000 mense, teen een vijandelike brigade beklei, tromp op, met vijandelike brigades oork aan die rivier, waar hulle daai vijandelike brigade op die 3 Oktober 1987 vernietig het, dat hy van die troepenlys afgehaal is, waar hy saam met 'n UNITA bevelvoerder op sy toring sit, waar hulle tolke moet gebruik om instruksies aan mekaar oor te dra. Ek het gesien waar ons artilleriste saam met UNITA werk, waar hulle artillery vuur op die Shambinga kruising moet neerbring, waar 9 deurgeestasies gebruik word met verskillende tale, om daai vuur akkuraat op die doelwit neer te dra. Ek sê, ons is allemaal mense, maak nie saak wat jou kultuur of jou taal is nie, het is eindelijk een bestuur van veranderingsproces, en dit is een proces van leierskap, waar mense sê, ons het respect vir mekaar, maar nou werk ons saam, want jy is ingeskakel op Boer Media, en daar die technologie, ons nou so'n bietjie in die steek gelaak, maar Koet van die Reis daar achter die skerm, sit ons daar nou weer op ons regte plek gesit. Technologie speel ook een groot rol in termen van wat ons deesdae doen, en ek is seker daarby by die veiligheid is technologie ook iets wat mens moet mee kop hou. Ja, Johan, ons sien technologie as een machtsvermenigvuldiger. Dit is iets wat ons regtig goed moet gebruik. Maar dit gebeur, dat jy baie keer deur technologie in die staat in die steek gelaat word. Ek kan spesifiek onthou met een operasie in Angola. Dit was seker 150 kilometer aan die kant die Angola grens, waar ons in een skermitseling betrokke was, en ek met een van my vegspan bevelvoeders gepraat het, ek kon hom sien in sy ratel, maar ek het nie koms gehad met hom nie, wat dan die pompiese stem, klokhelder, oor die eter gekom het, en sy het vir my gesê, luister, Zero, en sy het al roepsein gebruik, toe sit sy op die plaas Kudusvlei, ongeveer 270 kilometer verder syd van ons, binnen in die blanke plaas area, waar sy gesê het, kan ek vir jou deurgee, en sy het vir ons deurgegeet. Nou ons het dan die pompies nodig om hierdie type technologie glitches wat julle nou ervaar te oorbrug. Maar kom ons gaan aan. Ek wil net vir julle sê, dit lyk vir my almal vir julle koffie, behalwe ek. Ek hoop die mense wat die video kyk, daarom ook een lekker beker koffie, of sien het gaan lekker koud word die naweek. Ek wil terugkom na, ek wil amper sê, een moedeloosheid onder die mense, wanneer het kom by verdediging, en wanneer het kom by veiligheid.
Wanneer daar een type van een oorlog is, is daar twee of meer kante en hulle beklei vir een wen. En wanneer het kom by iets soos verdediging, is het baie moeiliker, want daar is nie een wen nie, daar is nie, dit is een aanhoudende geveg wat aangehou word, totdat, ek wil amper sê, daar nie meer aanvallers is nie, maar daar is, die proactiviteit is beperkt tot verdediging, daar is nooit, ek wil amper sê, een aanval wat geloods gaan word nie, daar is nooit een militaire offensief wat plaasvind om die vijand helemaal te vernietig nie. Dit is een constante ding om hierdie veiligheid te doen. Wat is die antwoord op die langtermijn om die situasie, ek wil amper sê, tot op een einde te kry, waar ons nie meer gaan nodig hê om sekuriteit en veiligheid en verdediging te doen vir ons mense nie? Johan, dis een baie moeilike vraag, dis een baie relevante vraag, dis nie makkelijk om te antwoord nie. Dit gaan hier oor dat ons onsself sielkundig en geestelik sal moet voorberei vir hierdie stryd, maar ook fysies. As ek kyk, daar was een vroukie Anthea wat die boek geskryf het, People's War. Baie mense praat van the slow war. As ek dink aan die bosoorlog wat 23 jaar geduur het, ons het nooit geweet wanneer gaan die bosoorlog ophou nie. Hy het in augustus 1966 punte begin en hy het eers in april 1989 geëindig. Ons was heeltyd in 'n oorlog gedompel en selfs hier, maar dit was 'n lae-intensiteit oorlog en dit merk hulle mens uit. Ek dink baie keer aan Israëli's, dink aan die Israëli's na die Tweede Wêreldoorlog, hulle is deur 'n plomp oorlog. Hulle is hier die War of Attrition, daar was nog ander oorlog ook, daar was die 6-daagse oorlog in juni 1967, die Yom Kippur oorlog in 1973, wat nou in die gang is. As ek regtig moedeloos is in die nacht, dan sê Henriette vir my, kom ons kyk op die YouTube na The Miracles of the Six-Day War, hoe daar klein lankie, die Israëli's, teen hierdie geweldige oormag gestaan het, een Arabiese koalisie, en hoe die liewe vader ingemeng het, deur die Arabiere swak besluite te neem, so dat die Israëli's kon seëvier, en ek sê vir my, dan gaan ons aan, ek dink ons het geen keuse, dan moet een of ander tyd, een regeringsverandering kom, en ek sê nou vir jou, as ek kyk na waarmee die ANC regering nou besig is, hy maak nou strategiese foute, wat hom self in die hoek laat verf, en hy gaan val, hy gaan in duie stort. Moet nie my vraag wie gaan oorneem nie. Ek het my eie theorie, maar ek gaan nie nou daar oor praat nie. Ek dink daar kan een regeringsverandering kom. Ek dink uiteindelik kan ons een goeie regering in plek kry. Ek weet daar is mense wat kyk na oplossings doen selfbeskikking. Ons het geen keuse as gewone mense om onsself te staal teen die stryd waarin ons nou gewikkeld is nie. En ons moet kyk na ons eie fysische, psychische en geestelike voorbereiding. En ons moet sterk staan. Dink aan die pionier daar, dink aan die oostgrensoorloë, dink aan Graafreinet en die pioniers daar, wat hulle eie commando gehad het, dink aan die voortrekkers wat getrek het, dink aan die Anglo-Boereoorlog. Ons mense het nog altyd seer gekry, en swaar gekry, hulle het nog altyd geseëvier. Hulle is een volk met murg in hulle pype, een volk van staal, hulle kan op bultong en beskuit oorleef. Hulle is nie een nasie wat gaan ondergaan nie, niemand gaan ons onderkry nie, die liewe vader gaan dit nie toelaat nie. So ja, die stryd is nou moeilik. Ek sê weer, julle jong mense het 'n groter stryd om te veg in hierdie land as ooit tevore, en ons hou volkie soos wat ons omken. As ons samenstaan, gaan staande bly. Niemand gaan ons onderkry nie. Ek glo dit. En ons moet hierdie moeilike tye deursien. Die strategie is vir my baie eenvoudig. Series, Park en Parabellum. If you want peace, prepare for the worst. Strength, peace through strength. Ons moet sterk wees. Ons moet weer trots wees op onsself. Ons moet weer een goeie selfbeeld ontwikkel. Ons moet ophou mekaar af te kraak. Ons moet 'n magsbasis raak waarmee die huidige regering moet rekening hou.
Ons het altyd tydens die Bosoorlog gepraat van die sterkmansbeeld. Ons was nooit bang om teen 'n oormag te beklei nie. Tydens die laaste groot gevegte in Angola in 1987-1988, operasie Modular, Hooper, Packer, later Brown, waar hier die 50ste Kubaanse divisie gestaan het. Tydens operasie Modular, Hooper en Brown het ons nooit meer as 3,200-3,500 man in die veld gehad nie. Ons het gestaan teen 8 vijandelike brigades met 2 taktiese groepe. Ons was totaal oorheers deur hulle lugvermoë, deur panser. Ons in daai gevegte 31 man verloor, daai paar maande in 87, waar hulle bykans 5000 man verloor het. Ons het iets soos 7 ratels verloor. Hulle het iets soos 194 tanks verloor. Ons het onder daai ongunstige situasie geveg met vernuf, beter bevel en beheer, beter taktiek, beter doktrine. Ons het nooit eers gedink aan verloor nie. Ons het net geweet is moeilike omstandighede en ons moet aanhou veg totdat ons 'n situasie veroorsaak waar ons uit 'n posisie van mag kan beding as dit nodig raak. En ons het nie ondergegaan nie. Ons het geen keuse as om nou in die kort termyn na die veiligheid van ons mense te kyk, ons veiligheidsmagsbasis in plek te kry, terwyl ons oor die kort, medium en lang termyn soek vir 'n politieke oplossing. En dan glo ek, Roland Fries, dat die Liewe Vader besig is met 'n plan, en ons moet baie versigtig wees om nie met sy tydlyn in te meng nie. Maar ons moet nie op ons alie sit niks doen nie. Ons moet onsself organiseer, ons moet onsself bemoedig. Vir my is die hele, ek wil amper sê die swarte punt van waarmee ons besig is om hoop en vertroue en geloof te skep. En dit beteken, jy moet 'n plan hê, jy moet georganiseerd wees. En jy moenie bang wees nie. Ons moenie vrees toon nie. Want dit is nie van die liewe vrees en paniek saai is nie van die liewe Vader nie. En ons staan teen ewel en is die Christense reg om teen ewel op te staan en dit is nou ons beurt om dit te doen. Moenie vir my sê wat het voor 94 gebeur en wat van Frikkie en die onderhandelings en Kodesa nie. Ons is verby dit. Ons is op 'n punt en tyd waar ons moet sê, soos ons die militair gesê het, nou konsolideer ons. Ons stig nou hegte basis, ons soek die volgende hegte basis en ons beweeg so toe. En ons bid in die proses. Ek het nie al die Maar ek wil terugkom na een van daai, ek wil amper sê, dinge wat nog nie opgelos is in ons mense nie. En dit is dat baie van die veterane voel dat hulle was bereid om hulle lewens te offer, maar op die einde van die dag het die politici hulle uitbekoop. Daar is daai gevoel van, ons is bereid om te doen wat ons moet doen, maar die besluite word op die einde van die dag in politieke vertrekke geneem en ek gaan nie meer belangstel in hierdie proses nie, want die politiek maak in elk geval wat hulle wil. Hoe bemoedige mense, persoon wat deur dit was, ons weet wat het met 3-2 bataljon gebeur op die einde, en daar is maar, ek wil amper sê, onopgeloste sake daar. Jan, dis moeilike kwesties daai, en ek woed met daai selfde goed in my gemoed elke dag, dan sê ek vir myself, Roland, get over it. Wat ons nou het, flik back, flik up, kyk na die goeie dinge wat ons gehad het, wat ons moet gebeur het, die kameraderie wat ons het, en staan op, ons, dit gaan nie help as ons energie en tyd vermors op daai dinge wat verby is nie. Ons moet nou gaan kyk na wat is die kragpunte wat ons nou in ons mond deur, wat is die bedreiging nou, wat moet ons in terme van tyd en ruimte doen om ons mense nou veilig te kry, om 'n magsbasis te skep wat mense kan gebruik om 'n beter politieke bedeling, 'n beter ekonomiese bedeling, 'n beter sosiaal-ekonomiese bedeling vir ons te kry. Ek is 'n eenvoudige soldaat. Ek werk vir die veiligheid van my mense. Ek weet as ons dit reg gekry, gaan daar hoop wees en daar gaan vertroue wees. Maar dit gaan nie help as ons aanhou terugkyk en sê,
Ah, ons het dit verkeerd gedoen, dis die foute. Ek het ook foute in my verdedig gedoen, gemaak, wat ek voor sê, sorry, kom ons gaan aan. Ek weet nie, ek kan nie vir jou antwoord gee nie, ek weet net, as ons ander top in die verlede, en nie kyk na die kracht wat ons nou het in ons gemeenskappe nie, en ons is nog altyd te gelovige volk, en saam, dan, dan moet ek trek, en ek gaan nie moedeloos word. Ja, absoluut, en ek dink wat laas week in Prof. André Diepenaar se onderhoud uitgekom het, is die selfde idee van vergifnis. Ek dink al is 'n groot proses van vergifnis wat onder mekaar moet plaasvind en om vrede te maak met die verlede en te fokus op vandag. Ek dink baie ons dra nog bagasie en dit belemmer sy visie op die toekoms, dit belemmer sy visie van vandag en dit wat hy bydra, want hy is half hy is nog nie deurgewerk deur hierdie ander goed nie en daar's daai vergifnis element wat moet deurkom. Ek wil gesels oor die idee van war is a to create a better form of peace. Is dit maar dieselfde tipe beginsel wat nou neergelê moet word, hierdie klampers die verdedigingsstrategie om vir ons 'n beter vorm van vrede te bou op die lang termyn? Absoluut. Dis iets wat ek uit leerstellinge van Sir B.H. Liddell Hart geleer het, wat die boek geskryf het, Strategy. Hy het ook 'n baie belangrike konsep vir ons geleer, wat ons baie suksesvol in die Bosoorlog toegepas het, namelijk the strategy of the indirect approach. Sy hele siening is dat oorlogvoering daar is om 'n beter vorm van vrede te skep. Baie ons kyk baie keer snaaks na soldate, maar is inderwaarheid die ouens wat uiteindelik die waar deur die drift trek. Ek sê altyd, as ons gaan kyk na die groot gevegte wat ons in Angola gehad het in 87-88, die konvensionele gevegte in Suid-Angola, by die Lomba, by die Shambinga en by Kwetokanabali, en later by die Kuneni rivier, noord van Ruakana, waar ons die in oormacht te beklei het, dat en hier kie ek krediet vir ons nationale dienstplichtiges, ons jong leiers wat in die veld was, die taktiese leiers, wat met soveel oortuiging geveg het, die wil in die dag gelê het, gevegsleierskap en vernuf, taktiese vermoë, dat daai gevegte wat hulle gewen het, wat toegelaat het, dat 'n oormag nie oor die grens kom, oor die Angola, Suidwes-Afrika grens kom, nie ons basis met hulle vliegtuie aangeval het nie, en dat Angola en Cuba en Suid-Afrika wat bereid was daarna om betrokke te raak by 'n skietstilstand op die 22ste Augustus 1988 en toe later die vredesonderhandelinge en die ondertekening van die vredesverdrag in New York op 22 December 1988. Dit sou nie gebeur het as dit nie vir die vernuf van ons soldaat was wat met oortuiging daai gevegte gevoer het nie, wat toegelaat het dat die politici tot die sinne kon kom en toe vir vrede kon onderhandel. Nou dit is 'n klompe jare gelede en toe het 94 gekom en die ANC jaag aan al vir 25 jaar en die vorm van vrede wat ons nou ervaar is nie aanvaarbaar nie. So ons moet weer kyk na wat ons moet doen om 'n beter vorm van vrede te bewerkstellig. Nou wil ek vir julle sê, ons het baie by die Israëli's geleer in die dae toe ons in die weermag was. Hulle het 'n konsep gehad waar hulle gepraat het van 'n short war defense system. Hulle was 'n baie gedigte weermag, maar hulle teen 'n massale oormag beklei op alle fronte. En het met soveel oortuiging beklei, dat hulle altyd hulle vyand die loef afgesteek het, wat hulle toegelaat het om na die onderhandelingstafel te gaan, want ons moet altyd gaan kyk na internationale ingryping ook. So hulle het slim beklei, dis hoe om ek sê, in elke strategie lê 'n ander strategie. Baie ouens sê, maar Roland, hoekom wil jy nou met swart mense saamwerk? Ouens, dis 'n strategie. Ons moet slimmer werk as ons teenstander om hulle loef af te steek en alle vermoëns
wat ons tot ons beskikking benut om ons situasie so te beredder dat ons kan oorleef in hierdie land. Ons kan baie lesse by die Israëli's gaan leer wat dit aan betref. Toe, soldate is daar wanneer die politici val om die situasie te beredder en toestande te skep waar politici een beter vorm van vrede vir ons kan bewerkstellig. En ons het tans geen machtsbasis op ons beskikbaar. Dit is van ons weggepak. As ons kyk na politisch, ekonomisch, sociaal, maatskaplik, miskien ekonomisch tot een mate, dit is ook om daar een aanval teen ons is, teer Malema. Sociaal, maatskaplik is het dilemma. Ons moet nie kortsigtig wees nie. Ons moet na mense kyk en nie na swart en wit nie. Ons moet na Christen mense kyk. Ons moet anders kyk na ons situasie. Die enigste machtsbasis wat ons oor het, as ons daar in, en het sê dit met alle respect, die regering het nie die wil om ons mense te beveilig nie. Daar is geweldige aanslag teen ons mense. Met alle respect, die politie en die weermacht het nie die vermoë om ons mense te beveilig nie. Ons sien wat aangaan, dat hulle ontvlooi is. En ek sê nie, daar is die goeie politie nie. Daar is fantastische politie mense waarmee ons saamwerk. Die enigste machtsbasis wat ons oor het, is ons mense. Nou praat ons van die daakstijd en sorris en alle ouwens. Ek wil vir jou sê, daar is een factor wat daai ouwens nie meer rekening het. En dit is met geloof en met gewone mense. En is gewone mense wat hierdie waal dier die drif gaan trek. En ons het geen keuse. Ons het geen keuse as om nou te besef dat ons in 'n oorlewingsstryd is en om ons mense bewus te maak van hierdie feit. En ons moet net eenvoudig saamwerk en weer 'n machtsbasis op die been bring waar ons sterk kan staan. And that's not so difficult. Ek wil graag 'n bietjie gesels, ek dink is Elandsvlakte, is dit die daai area wat nou waar die plaas onder bedreiging was en waar hulle die grond bevat en hoe kyk mens na daai situasie? Aan die een kant is dit as mens gaan kyk na ek wil sê the art of war en waar die plek is, die terrein, is dit 'n baie moeilike posisie om in te neem en te hou. Sien hulle dat die mense wat die grond wil vat, letterlik bly loopafstand van daar af. Met ander woorde, dit is strategisch moeilik geleë, die terrein is moeilik geleë, dit is 'n langtermyn ding, want daai bedreiging gaan nie weggaan nie. Maar aan die ander kant is dit hierdie ding van, as hulle hierdie grond vat, gaan hulle die volgende grond ook vat, en daar's 'n groep wat mense wat voel, daai grond moet beskerm word, want dis ek wil amper sê, dis 'n ideologiese ding, as ons hierdie grond gaan laat gaan, gaan ons die volgende ook laat gaan. Hoe kyk mense na daardie situasie? Hierdie vermoë om baie moeilike vrae te vra, Johan. Jy praat van Elandsfontein, as ek het reg het, Walkerville, Johannesburg, Suid, tussen Johannesburg, Suid en Vereniging, baie moeilike omgeving, ek ken mense daar, ek werk baie keer saam met Nick Goodwin van Walkerville, wat hulle veiligheidsbeplanning aan betref, hulle moes al lang al op hulle alies gaan sit en die beplanning gedoen het, en hulle gebeurlikheidsplanne in plek gekry het, met ander woorde, ons was nie gereed vir die situasie. Ek gaan vir jou baie eenvoudige antwoord gee. Daai omgeving moes al lang al een veiligheidsvermoë geskep het, hulle bedreiging ontleed het, een veiligheidsstruktuur in plek gekry het, alle gebeurlikheidsplanne in plek gekry het, die gevaartekens gesien het en voor die tyd opgetree het. Nou as jy met Hans-Jurie Moelman, die advokaat van wat hierdie goeders ken, grondonteiening, hy het die hoofstuk terloops geskryf vir die boek Veiligheid vir Gemeenskappe. Jy kan nie sommer net instorm en skiet nie. Dis 'n baie moeilike situasie. Jy moet eintlik 'n regsproses volg, maar jou eentjies moes voor die tyd in 'n ry gewees het. Nou ons as gemeenskappe die reg om ons eiendom te beveilig, jy kan ook arrestasies uitvoer. Maar hierdie is die verantwoordelikheid van die polisie en die regsproses, en dan moet druk op hulle geplaas word. Maar die gevaarlikste ding wat ons kan doen, is om in te storm, onwettig te begin skiet, want dan speel ons precies in hulle voordeel in. Nou, ek weet, dit is 'n moeilike situasie. Maar jy het geen keuse as om in hierdie geval 'n regsproses te volg nie.
Hierdie ding gaan al hoe meer en meer gebeur, want dit is, ek praat van vierde generatie oorlogvoering. Onconventionele technieke, wat die BLF en die EFF gaan gebruik om die sielkundige gevecht teen ons mense te voer. Maar daar is een baie, die area noord van Pretoria, die Walmanstal omgeving, die kleinhoeve omgevings, die area tussen Johannesburg en Vereniging, is ongelooflike, moeilike omgevings. Maar weer eens, ek glo dat ons, as ons vir hierdie situasie reg was, sou ons kon sterk gestaan het wat dit aan betref. Maar vir jou en sê ek, as die mens nou begin dink aan radikale optrede van ons eie kant af, die onderliggende beginsel vir my is, mensenlevens is belangriker as eiendom. So daar gaan een situasie wees in hierdie land waar ons gaan kyk na die windtrek. Ons sal strategisch moet gaan kyk waar ons waardering maak en sê, waar moet ons veiligheidsdienste vestig om sterk te staan? Maar dan moet ons bepaalde plek wees, ons organisatoriese vermoeds moet in plek wees. En ons moet die politie forceer om saam te werk om ons te ondersteun. Op die stad met ons nie een machtsbasis om te doen nie. Ek het nie eenvoudig antwoord vir jou hierop, ja. Maar ek dink nou hier aan plet. Maar gekyk het na die situasie waar hier onlangs wat afsluitings was, waar hoorde, hulle was eers baie nie in die industriële gebied ingestorm het, en gebrand en geplunder het, want dit is wat hulle doen. Nou ek sê nog steeds, as die gemeenskap, een behoorlijke gemeenskapsveiligheidsorganisatie optreef gehad het, goeie verhouding met traditionele leiders gehad het, daarmee die politie, die gevaartekens gelees het, kon vroegtijdig die maatjes in plek gesit het om die industriële gebied te beskerm, want jy mag jou eiendom beskerm en met oortuiging opgetree, maar dan moet jy voor die tyd gereed. Nou moet jy die ander baas sê, jylle gaan nie plunder en rook, ons trek een rooi lijk, en dan moet jy optree, maar jy sal dit met statutêre ondersteuning moet doen. Daarom is het belangrijk dat ons op hierdie stadium samen met die politie moet werk, totdat ons dit nie meer kan doen nie. Maar jy moet een plan hê, jy moet een vermoei, maar om daar te gestaan deur mekaar met een klomp gewere en bosvoede en organiseerd lyk, that's not it. In Colini in my 2027 gesien hoe gemeenskapsleiers saamstaan, georden optree, waar ons die high-risk unit ingebring het, wat netjies aangetrek was, bewapen was, met hulle toerusting, wat in verwaarheid afskrikking bewerkstellig het, dat daar een vreedsaamheid oor hierdie klein dorp neergedaal het. Daarna het een persoon soos Dominee T.W. Pieters ongelooflik baie werk gaan doen, om saam met gemeenskappe te werk, om te kyk hoe hulle saam kan kyk na die veiligheid van daai dorpie en die gemeenskap. Tot so mate, dat hy as persoon deur padblokkades, padafsluitings kan ry, wat die mens om geen skade sal berokken het. Maar die probleem waarmee ons sit, ons is nie gereed om op te tree, om regtens op te tree nie, want ons het nie planne en vermoëns in plek nie. Ek het nie een makkelijke antwoord. Daar is baie mense daar buiten wat vra, maar hoekom is dit nie net al ons ou veterane op die plaas en om hulle die plaas beskerm nie, maar ek dink die dinamika aan dit, daar is maar duur prosesse. Hoe gaan hierdie, ek wil amper sê, ekonomiese verval van die middelklas na COVID veiligheid beïnvloed, want ons weet veiligheid is 'n duur ding, om wacht te betaal, om radio's te hê, en om patrollie te ry, alles is onkostes. Sit die ekonomiese posisie van Suid-Afrika ons eintlik nou in 'n onveiliger situasie? Uit die aard van die saak. As ons net kyk na hierdie idee van, ek weet, baie mense begin nou praat, ons moet 'n kommandostelsel op die been bring. Inderwaarheid is die basiese konsep wat in veiligheid van gemeenskappe is, waar ek praat van gemeenskapsveiligheidseenhede en die vermoëns wat ons in hierdie, op hierdie wyse moet monster, inderwaarheid dit. Nee, maar ek dink dis 'n baie goeie idee. Ek werk nou met mense wat ernstig dink aan veterane,
wat vir plaasbeskerming gebruik kan word. Ons het met operasie Yahoo. Was dit deel van die operationele konsep? My artillery bevelvoerder Chris Roo met elke infiltrasie, was sy artillery batterij geoormerk om mense op plaas te ontplooi, om die boere te ondersteun, om hulle te help met hulle beskerming. Dis natuurlijk, is 'n ou geëikte konsep wat ons weer kan gebruik. Maar luister, ons gryp na taktiese gedagtes en idees. Natuurlijk kan die konsep werk, as ons gaan sit en ons 'n behoorlike strategie het en sê, dis een van die vermoëns wat ons moet benut, maar in die eerste plek moet die boere bereid wees, en ek wil vir julle sê, ek kom op baie plase, ons mens is nalatig, ons plek is nie behoorlik beveilig nie. As ek dink, hoe ons in Suidwes-Afrika in die driehoek van die dood, hoe 'n plaas gelyk wat beveilig was, met sy naam, sy skoongemaakte skootsvelle, sy versterkte kamer, sy skootsvakke wat skoon was, nee, sy mense wat georganiseer was, wat opgelei was, dan ons is nalatig in ons land. Maar die konsep kan werk, as die boere, as ons planne in plek het, die boere is bereid om dit te doen, ons het goeie mense gekeer, hulle is bereid om te doen, hulle kan selfs werk as plaaswerkers wat kan help met beskerming. Dit kan werk, dit is 'n goeie idee, maar dan moet ons op ons alies gaan sit en dit beplan en dit doen. Ons kan loodsprojekte doen waar ons dit probeer. Ek sê nog steeds, gaan na Valarts toe, gaan sit met die gemeenskap, maak 'n plan, implementeer die plan, en toets die idees. Kom ons toets. Maar ons praat uit die oor, en ons doen niks nie. Is ingeskakel op Boer Media, ons gesels met generaal Roland Vries, en ons onderhoud staan einde se kant toe. Nog so 'n paar vragies oor. In 2013 het jy onderhoud gehad, en het was weer eens rondom die Eye of Firestorm, waar jy vraag, is burgeroorlog in Suid-Afrika, is dit 'n moontlikheid nie, en ek dink die antwoord was gewees, nie so lang soos wat jy het kan verhoed nie. Maar die selfe vraag in 2020 moet weer gevra word, stuur ons af op type van 'n interne konflik, het sy type van 'n burgeroorlog, of ander forme van dit, Is dit waarna ons op pad is, of kan dit gekeer word? Jy vra moeilike vrae, Johan. Ek wil net vir jou sê, ek glo nie my woorde was, as ek dit kan verhoed nie. Ek meen, wie is ek? Ek is Roland, ek is 'n oupa, ek is 'n eggenoot, ek is 'n pa, ek is 'n veteraan en 'n vriend. Ek meen, ek het nie vermoë om sulke goed te verhoed nie. Ek sê, ons mense moet dit ten alle koste probeer verhoed. Ek gaan die vraag omdraai en aan jou kant toe gooi. As ek vir jou sê, die basis van die revolutionêre oorlogvoering is, en kyk nou na die teenstaanderse kant, kyk wat die ANC regering nie doen om ons mense te beveilig, maar kyk na die EFF, wat hulle doen en sê, maar kyk na Black First, Land First, en wat hulle sê, en alle onderduimse organisaties wat op die been gebring het, wat hulle altyd sê, we will take land by force, and kill the whites. Nou kyk na die organisaties uit revolutionêre oorlogvoeringsperspektief. Ons kyk na die fases van revolutionêre oorlogvoering waar ons sê, fase 1 is die voorbereidingsfase, die mobilisasiefase, die subversiefase, waar jy begin om jou netwerke van onheil te vestig. Fase 2 is waar jy begin met terrorisme om te intimideer, om sielkundige oorlogvoering vir jou mense te voer, om jou eie skewe politieke oogmerke te bereik, waar jy kyk na cash and transit heights, jy kyk na kidnappings, jy kyk na plaasaanvalle, jy kyk na padafsluitings, jy kyk na oproerigheid in stede, in klipgooi, in brandbomme, in moord en doodslag. Dit is terrorisme. Dit is nie net misdaad nie, want dit het 'n politieke konnotasie ook. En jy kyk na die volgende fase wat guerrilla oorlogvoering is, waar jy praat van bendes wat opereer teen onskuldige, vredeliewe mense in die platteland en in die stede, waar jy kyk na 'n plaasaanvalbende wat uit 15 lede bestaan, wat met AK-47's bewapen is, wat 'n selblokkeer radio op sy rug het, wat vir maande hierdie operasie beplan het, en van inhuise inligting gebruik maak om dit van stapel te stuur, en hy betree jou area, en dit word met brutaliteit uitgevoer. 'N aanval in 'n dorp is 2 minute, op 'n plaas kan dit 6 ure wees en langer,
omdat plase geïsoleer is en op mense kwetsbaar is en die brutaliteit wat dit mee gepaard gaan. Dit is guerrilla oorlogvoering. En dan kyk jy na 'n regering wat kan faal in hierdie proses as sy politieke, sosiaal, ekonomiese, tegnologiese en veiligheidsmagsbasisse begin afgetakel word deur hierdie kriminele en politieke kriminele vermoëns. En ons sien dit dagliks om ons gebeur. Ons sien die effek wat dit op die ANC regering het. Ons sien die tweespalt wat daar tans in die ANC se regering heers. As daai vermoë verlore raak om die land sinvol veilig te hou, wat gaan gebeur? Anargie gaan uitbreek, dis fase 4, wat natuurlik in 'n burgeroorlog kan ontketen. Wat natuurlik kan ontketen op swart geweld, swart op wit geweld, en selfs wit op wit geweld, as ons kyk na die situasie. Natuurlik kan het in daai rigting gaan. En die vraag wat ek vir jou wil vra, en vir ander mense met wie ek dagliks saamwerk, in watter fase is ons, ouens? Watter fase is ons, Johan? Natuurlik is ons al, as ons kyk na bendegeweld in hierdie land, cash and transit huis, hoe plaasaanvalle uitgevoer word, dis al 'n vorm van guerrilla oorlogvoering. So natuurlik klop anargie aan ons deur. Wat moet ons doen? Ons as gewone mense, vredeliewende, wetsgehoorsame mense, binne in hierdie gemors situasie, vloeibare situasie. Ons het geen keuse meer oor as om onsself te beveilig en op te staan teen die ewel nie, en elke dag te bid daaroor nie. So ja, ek dink, ons staar 'n vorm van erge anargie in die gesig, en ek sê een van die groot bedreigings is bende geweld wat oral nou te voorskyn kan kom. Daar waar ek nou die dag in Tosca gewerk het met Willem Barnard hulle, en ek luister so na die ouwe, hoe die ouwe sit, ouwe in Elders Ras, die misdaad, waar hulle aan blootgestel word. Ek meen, ons praat hier van veerdiefstal. Nou die dag met Steins Russe ouwe gewerk, Valars, Graaf Renet, veerdiefstal is erger nie die land. Dis besig om die boere lam te maak te ondergrawe. Dis 'n geweldige aanslag wat teen ons mense is, as jy hierdie goeders in een volledige inligtingsprentjie begin sien, en jy begin kyk na tyd en ruimte. Ek sê nou vir julle, ons het nie baie tyd oor as om onsself te organiseer, om ons mense veilig te kry nie, en die eerste beginsel, ek praat van gebiedsbeskerming, dan praat ek nie van beskerming van die gebied nie, ek praat van benutting van die terrein, tot ons eie voordeel, om ons mense veilig te kry. 'N plek soos daai plaas wat nou beset was en betreur was in Elandsfontein, dit is 'n moeilike plek, maar daar is ander plekke waar ek sê ons kan vaststaan, ons hoef nie te vlug nie, ons hou daai plek, ons beveilig ons mense, ons beveilig ons plekke, maar natuurlik moet ons ook sinvol gaan kyk waar mense baie kwesbaar is. As daar regtig gevaar aanduidings daarop lei dat hierdie mense in velle gevaar staan, hoe gaan ons daai ons beveilig? Gaan ons hulle laat uitwyk na veilige plekke of waar ook al? Dis amper moeiliker om die huidige situasie te hanteer as wat dit is as daar 'n oorlog sou uitbreek, want dan kan ons optree. As ons kyk na burgeroorlog, as burgeroorlog op uitbreek, en ons kyk na internasionale regsprosesse, het jy inderwaarheid die reg om te seseer. En ons kyk altyd na ons eie probleme, ons eie uitdagings. Ons moet gaan kyk na die teenstander. Hy het net so baie uitdagings. Dink aan xenofobiese voorvalle wat reeds plaasgevind het. Ek gaan baie keer loop, ek het nou die dag hier by die kerks ingeloop. Ek loop net en gesels ek met die mense. Ek kry nie ouens wat kwaad is vir my omdat ek wit is nie. In waarheid nooi hulle my uit vir koffie. Ek gaan sit met hulle, sê meneer, hier nie kerks. Ons probleme het gekom, toe raai klomp Kosa as hier aangekom het. Jy hoor wat ek sê, dis ouens wat doelbewus soontoe gestuur het as agitators. Dat vredeliewende mense, wat blootgestel is aan, in ons informele nedersettings, wat baie seer kry, wat swaar kry.
Dis waar ons inligting lê. Inligtingstelsels op dreef te bring is nie moeilik nie. Die mense is daar, hulle is bereid om inligting te gee. Wat moeilik is, om te verhoed dat valse inligting gebruik word om paniek te saai. Daar is organisaties wat dit doelbewus doen. Dit is stelsel wat jy nodig het in al ons dorpies en gehuggies en platteland waar jy die vermoë het om informatie in te samel, dit te verifieer, dit te vertolk, te verwerk en 'n inligtingstrend te omskep sodat die leiers besluit het. Maar ons veg so in 'n dwaal rond sonder dat ons gaan sit en ons regte basis vorm sodat ons werklik daadwerklik kan begin optree en om te sorg vir die oorlewing van ons mense. Ons moet veiligheidssteunkringe vorm. Ons moet kerne vorm. Ons moet bevelbeheerstrukture in plek kry. Ons moet kommunikasies in plek kry dat ons kan optree wanneer dit nodig raak. Ons kan dit wettig doen nou. Ons moenie deur die kriminele bestel politieke agitators uitgelok word nie. Ons moenie emosioneel optree oor die goed nie. Ons moet rustig wees, ons moet sterk wees en ons moet hulle wys ons is sterk en hulle wys ons nie bang nie. Ek hoop jy het nog sulke vrae nie. Ek het nou onlangs met iemand gepraat en toe praat ons oor die onsekerheid wat daar is in die land en in die ekonomie en alles en die punt waarby ons uitgekom het is dat jy soveel sekerheid as moontlik moet vestig waar jy kan. Dis al wat jy kan doen. Jy kan nie regtig op hierdie stadium enigiets doen aan die beier onsekerheid. Johan, kennis is mag. Veiligheid lê in krag en geloof. Ons is te lei om ontledings te gaan doen op eenvoudige maniere, ons inligtingswaarderings te doen, ons operationele waarderings te doen, eenvoudige planne op te stel en te implementeer. Ons is te lei om dit te doen. En in die proces word ons eie grootste vijand, ons laksheid om proactief op te tree en om tot die situasie toe te bidtree. Ek kan hierdie onderhoud doen en nie gesels oor die ratel nie. Dit is, ek was baie jong seentjie toe, het ons in die koöperasie hierdie staal ratels gesien en van daar af 'n fascinasie ontwikkel met die voertuig. Absolute ongelooflike stuk tegnologie vir sy tyd en 'n integrale rol gespeel in die ou weermag en in die bosoorlog en jy was betrokke by die ontwikkeling van dit. Ja, jy moet nie praat van 'n stuk uitrusting nie. Jy moet met respek praat van 'n ratel, ja. Okay. Ek sê altyd vir mense, jy weet, ek baie keer praat ek oor die ratel. Ek het 'n baie nou verbintenis met daai voertuig. Ek het as 'n jong kaptein by die infanterie skool in 1973 die eerste gebruikersspesifikasies vir daai voertuig 2 in die oggend met 'n HB potlood geskryf. So, ek het die voorreg gehad om deel te neem aan die ontwikkeling saam met mense soos generaal Jannie Geldnys, Tony Sabbers, Sarge Nell, 'n klomp fantastiese krygkor en Denel ingenieurs. En dit was vir my groot voorreg geweest. Ek het ook die voorreg gehad om te help met die ontwikkeling van die doktrine, die vestiging van die mobiele of liewer die manoeuvreringsstelsels in Suid-Afrikaanse infanterie bataljon en so meer. En dan ook die voorreg om natuurlik die voertuig as bevelvoerder van 61 gemeganiseerde bataljongroep in die geveg aan te wend. Daai voertuig word nog oral in die wêreld gebruik. Ek meen jy sien hom op die Jordaniese grens, hy's in Jemen, die VN gebruik hom in Afghanistan en Irak, daar's voertuie in Marokko en Ghana, dis net 'n fabelagtige stuk masjien. Ek is eintlik baie jammer, ons huidige weermag het gegaan na 'n nuwe tipe voertuig wat hulle mense nie kan gebruik nie, wat jy nie uit kan veg nie, maar dis nou 'n ander story. Ek sê baie kere, jy weet, as jy die dreuning van 'n ratel hoor, is daar iets wat met jou gebeur. Ek het in die dae toe ek nog Danger by gekry het, ek Henry Estee Lauder Private Collection gekoop. Dis 'n parfuum wat nogal duur is. En ek sê altyd dat daai bietjie diesel, daai stof wat jy in jou neusgate kry met so 'n tikkie kortiet, is baie meer eksoties dat as Estee Lauder Private Collection. Dis net 'n magiese voertuig. As ons nie daai voertuig tot ons beskikking gehad het saam met toerusting soos die G6 kanon en natuurlik die 127 mm Valkyrie meer
meervuldige vuurpijlanceerder met die Bosoorlog in die 80e jare nie, sou dit baie moeilik met ons gegaan het. Dis amper asof die liewe Vader daai stukke uitrusting vir ons op die regte plek en tyd gegee het om daai Bosoorlog met oortuiging te voer, sodat ons in 1988-89 by vredesonderhandelinge betrokke kan raak. Nou, dis 'n voertuig wat deur die bos kan breek. Ek dink aan een spesifieke operasie, en stop my as ek te veel praat, waar ons vir 1600 kilometer gebundo bashe deur die digste bos denkbaar. Ek dink 'n bietjie dis verder as daar van jou af na Kaapstad toe, teen gemiddelde spoed van 12 kilometer per uur, en hy voertuig het net aangehou bosbreek. Dink aan al die brandstof, wat so 'n bataljon moet saamvat, die aftoer vir helikopters, hoeveel spaar engines en ratelaste. Ek dink nou weer aan werktuigkundiges waar ratels oor myne gery het, tikkend geskiet is, waar hulle deur die nag gewerk het, waar hulle die aste vervang het, die engines vervang het, en waar my tiffie Samuel Doopie vir my altyd gesê het, maar ek sê, kom maar aan, elke oggend as jy opstaan, gaan al jou ratels ry. En dit was nou maar net so. En dit is hoe ek 'n ratel onthou. En ons praat van mobiele oorlogvoering. Mobiele oorlogvoering is ook, dit gaan ook oor mobiele denke. Dit gaan nie net oor die fisiese vermoëns wat jy moet aanwend nie. Dit gaan oor slim dink. Dit gaan oor slim uitoorlê. En dit gaan oor die uitrusting wat ons nou tot ons beskikking het op dieselfde manier te gebruik. Nou gaan ek baie versigtig wees wat ek nou sê. Maar as jy gaan kyk na daai klomp taxi's wat daar by Sekunda geparadeer het, dit is amper 'n mobiele operasie. Maar ek vir jou sê, 'n taxi is nogal kwesbaar. Nou stop ek. Ja, nee, ek dink, iets soos die ratel was inspirasie vir die troepe. En ek dink ons kort sulke inspirasies dalk nie in 'n fisiese vorm soos 'n ratel wat ons op die oomblik kan bou nie, wat gaaf sou gewees het as ons 'n paar ratels kon kry. Maar ons kort daai inspirasie, daai trots, daai ek wil amper sê daai wenne om die ouens bietjie te inspireer. En ek wil vandag vra as die laaste vraag van die onderhoud, as jy vandag kyk na ons, ek wil amper sê gemeenskappe, en daar's 'n woord van inspirasie soos voor 'n groot operasie, wat sou daai woord van bemoediging wees? Wat sou daai boodskap wees wat vanaand moes uitgaan na hierdie groep mense wat hierdie geveg in die gesig staar? Jy weet, Johan, ek gaan nou weer, ek kyk na gemeenskapsveiligheidseenhede waarmee ek baie nou saamwerk, byvoorbeeld Johan Stols en Gert Kreerle en sy span daar in Vallards, en Johannes van Rensburg hulle in Graaf-Reinet, en ek gaan net daai twee organisasies noem. Kyk na daai foto wat jy het van Johan Stols, hulle van hulle Toyota Hiluxes is vir my ratels, nee. Gaan kyk na daai kenteken wat Vallards gemeenskapsveiligheidseenheid op hulle bakkie het. Kyk net na daai kenteken. Dit getuig van trots. Ek het vir die ouens gesê, hey, kry 'n vlag. Want esprit de corps, spanwerk, is my ongelooflik belangrik. Ek put krag uit daai mense, uit daai ouens bel my omtrent elke dag, vir my sê, vandag het dit gebeur, vandag het dat gebeur. Gister het Johan Stols my gebeur. Julle weet, daar was 'n plaasaanval by Revillo gewees. En die ouens het weer 'n nabetragting gehou en sê, ons moet hierdie goed versterk. Hy het vir my sê, Roland, ek en Gert hem nou in ons bakkie. Ons gaan met Teresa Steenkamp hulle gesels by Olia, plek van die Olienhoutbome. Ons gaan ry na Revillo toe, ons gaan met die mense gesels om hierdie dinge te versterk. Vir my is daai kenteken wat op daai voertuig is, hierdie mense wat ek sien wat soos jy lyk, ons hoef nie mooi te wees nie, by the way, Johan, maar daai mense wat omgee, wat by mekaar staan, wat daai nag in boerestaaltjie by mekaar kom en daarna braai ons, jy weet, daai samestyn, daai ons gee om vir mekaar. Olia Veiligheidsgroep het vir my 'n pragtige lesing. Eenvoudig, ons vir mekaar. Dit is vir my bemoediging.
Daai mense wat mekaar bel en sê, luister, dit het nou gebeur, ons het opgetree, en dit was ons wen. Vir my is die wen, Roland de Vries, op my ouderdom, nie sit Henriette hier langs my. Ek het een dochter in Australië, familie, ek klein dochters daar. My een seun is in Dubai, my ander seun vlieg die hele bloody wêreld rond met paragliders. My een dochter is hier in Albertini, ek het 6 klein dochters, een klein seun met wie ek nog saam paraglide. Vir Roland de Vries sal 'n wen wees, 'n Christelike wen wees, voordat ek hierdie wêreld verlaat, dat ek weet my mense is veilig, en hulle is trots op wie hulle is en wat hulle is. En ons praat Afrikaans met mekaar, en ons is okay, en ons gaan nie dat iemand ons onderkry nie. Vir my is 'n wen, as ek geef jy 'n kenteken sien, wat Johan Stols hulle vir hulle self ontwikkel het, toe hulle het vir my daai dag stuur en sê, kyk hierna, die arend. Toe was ek in my hart gelukkig. Die boek Veiligheid vir Gemeenskappe is in Augustus op die rak. Wie koop daar die boek? Wie het nodig om daar die boek te lees? Is het, wat kan lesers verwag van die boek af? Baie vinnig, Johan Kutsier van Aledi gaan die boek uitgee. Dit is my ook ongelooflik toe hy net na my kom en sê, Roland, ons wil die boek publiseer. Dit is nie 'n koffietafelboek nie. Dit is 'n veiligheidsdoktrine. Hy bestaan uit 3 dele. Deel 1 sê vir jou, wat is 'n veiligheidsdoktrine? Hoe lyk die onderliggende gemeenskapsveiligheidsstrategie en die bedreiging? Deel 2 sê vir jou, hoe lyk die beginsels en konsepte wat ons moet toepas? Inligtingsgedrewe operasies, proaktiewe operasies, hoe ons bevel en beheer en tegnologie as magsvermenigvulligers benut, jy weet. En aan die derde een sê vir jou, hoe moet jy implementeer? Hoe lyk veiligheidsoperasies? En die vierde deel gaan oor, hoe moet jy veiligheidsoperasies ondersteun? Dit is 'n boek wat geskryf is vir gemeenskapsleiers, sodat ons daai boek kan gebruik as 'n doktrine om ons veiligheidsstelsels op dreef te bring. Maar ek het vir Johan van Aledi gesê, luister Johan, saam met my is mede-outeurs as Henriette, my vrou, wat kyk na naaste sorg, Sissel Gericke wat kyk na tegnologie en telekommunikasies, en Hans-Juri Moorman wat kyk na regsaspekte. Grondontwyning is een van die aspekte wat daar maal word. Ons het vir Johan Kutsie gesê, luister, ons stel belang nie, hierdie is nie vir eie wins nie, ons wil nie geld uit hierdie boek uit nie. Kom ons kry die boek om die boek by ons mense te kry, dat ons dit kan gebruik, om, jy kan nie beklei sonder 'n doktrine, jy weet. En my boodskap en my mense is, leiers, kom ons gebruik dit. Maar dit is nie, hey, ek wil dit afforceer op julle nie. Dit is intellektuele kapitaal wat ons graag wil weggee, saam met ouens soos julle gaan sit en sê, hoe ontwikkel ons dit verder aan die hand van ons ervarings en wat ons saam leer. Met ander woorde, hierdie doktrine moet 'n lewendige doktrine wees en dan verander ons dit. Gerkreer en Johan Stols van Val het sy klaar gesit, hulle klaar die boek gevat en met hulle ervaring en kennisse uit memoir, een sakboekie saamgestel vir gemeenskappe. Ons wil daai goed weggeef vir ons mee, want kennis is mag. So ek het vir Johan gesê, ons praat nie hier eintlik van bemarking wat die boek aan betref nie, ons wil nie die boek verkoop om geld te maak nie, alhoewel Naledi natuurlijk die risiko loop om die boek te publiseer en natuurlijk die boek moet druk en moet versprei om dit by ons mense uit te kry. Ons wil gesê, gebruik jy geld daarvoor. Ons hoofdoel is om die boek by ons mense uit te kry. En dis hoe jy liewe vader werk. Nick Jones, Mark Lonely van Durban, het my gister gekontak gesê, Roland, please send the manuscript to us. Nick Jones is prepared to translate the book into English. And he will do it at no cost. Dis nie vir my koste ding hierdie. Dis vir my, hey ouwens, dis iets wat ons kan gebruik, want op hierdie stadium praat ons rondom mond oor alles. Ek gaan nie sê alles na die boek is reg nie. Ek het 'n goeie idee dat die meeste van haar goed is reg in die boek, want dis goed wat ons in die oorlog beproef het ook, jy weet. So, maar dis nie een lekker lees koffietafelboek nie, dis een handboek. Ok, en dis die rede hoekom ek die afgelope 4 jaar aan die boek gewerk het. So dis inderwaarheid 'n stuk gereedskap wat ons saam kan gebruik.
En hij gaat fouten in. En denk jij, moet niet mij laten weer die zo'n spel fout nie. Ek vind nie om oor hy spel by the way. Ek het nou onlangs met Dr. Louis Botma ook gesels oor sy boeke en oor hoe hy dit bly aanpas en sê, maar ek denk hulle het vir hom gesê, jy is mal om jou kontak besonderhede in jou boek te sit, en hy het gesê, nee, ek moet dit daarin sit, dat as al fout is, dat die mense vir my kan sê, dat die volgende een beter kan wees. Maar ek denk, elkeen wat ernstig is oor plaasveiligheid, ja. Landelike veiligheid, in die woonbuurte, moet hierdie boek kry en moet daai doktrine tenminste kennis dra van en begin om dit deel van 'n leefstyl te maak. Beloofs, ek kuier baie by Louis Botma, dan eet ons wors wat ons gebruik op kameeldeuring uit. Nick Jones wat die aanbod gemaak het om veiligheid vir gemeenskappe te vertaal, het inderwaar een van Louis se boeke in Engels vertaal. Ek dink dit was die Buffelstruikel. Okay. So, wele wat vir my wil, hoe mense na vore tree, dis amper, ek weet nie, genade, dat het van die liewe vader kom. Ek wou nie hierdie boek publiseer. Toe sê ons, jy moet hom publiseer. Ek gesê, ons moet die boek in Engels kry. Toe kom daar ons, Nick Jones, hy sê, ek sal vir jou vertaal. Dis vir my amazing, hoe mense na vore kom, en net deel nie. Dis vir my krachtig. En ek denk, hierdie eens is het een bybelse beginsel, een geestelike beginsel, dat as jy jou hand aan die ploeg slaan, as jy die werk doen, kan jy seën bid op die werk, maar ek denk als baie van ons wat nog nie die werk wil doen nie, maar die seën wil ervaar. En hierdie is net weer een getuienis van dit, een bevestiging van dit. Hey, as jy oor die Jordanië wil kom, moet jy eers jou voete in die Jordanië sit, vir die liewe vader om vir jou gaan oopmaak. Absoluut. Thomas, en luister, Johan, stop. Ek praat met julle youngsters. Julle moet julle gatte in raad kry. Hierdie land is julle sin. Julle is die toekomstige leiers. Ons oom sal help. Kom ons vat hande. Ek sou klaar. My volgende stelling was dat hierdie blou gat dan verskriklik lekker kuier het saam die generaal vanaand. Die opdracht was, ek mag nie generaal en oom sê nie, maar dit het maar swaar gegaan, maar ek het nou vanavond verskrik, ek wil vanavond die platform misbruik, om vir generaal en vir elke persoon wat die uniform aangetrek het, wat my generasie beskerm het, al weet ons nie eens van die opofferings wat gemaakt is nie, dankie te sê, ek dink al soveel veteranen daar buiten wat bereid was om hulle lewe te gee vir ons gemeenskap, vir ons leefstyl. En ek dink daar is baie keer nie genoeg erkenning vir julle nie, en vir al die ou veterane wat vanaand kyk, dankie, en daar is respect van my kant af en van Boer Media se kant af vir julle, en ek dink nie julle stryd is klaar nie. Ek dink wat generaal Roland de Vries vanaand gedoen het, om op te staan en om vorentoe te tree en verantwoordelikheid te vat, en 'n boek soos hierdie wat nou uitkom, en om betrokke te raak by gemeenskappe, is weer eens een voorbeeld van hoe dinge gedoen kan word en hoe strukture op plek, op grondvlak neergesit kan word en dis waar die verskil gemaak kan word. Baie dankie aan elke persoon wat in sy lewe of in haar lewe daardie opoffering bereid was om daardie opoffering te doen, en ek dink mens moet ook erkenning gee aan die persone wat hulle lewens verloor het in hierdie proces. Ek dink daar is soveel families wat terugdink aan iemand wat hulle verloor het in die geveg, en ook aan hulle daai krediet en eer en herinnering gee wat hulle verdien, want hulle het die hoogste prys vir ons betaal, en dan uit hierdie onderhoud uit is het duidelik dat ons van ons kant af ook moet nader staan om die prys te betaal en regtig verantwoordelikheid moet neem vir ons situasie. So ons is op die einde van die gesprek en ek kan nou maar sê, generaal, baie dankie dat jy saam met ons gekeer het by Boer Media, dit was regtig 'n voorreg en baie sterkte vir die werk vorentoe. Ek weet wat in Valhards aan die gang is, daar die gemeenskap is besig om verantwoordelikheid te vat, ons gaan sien hoe dinge daar in hulle gemeenskap verbeter, en ek dink dit is die voorbeeld wat moet uitrol na die rest van die land toe, om te sien dit werk. Baie dankie vir die insette, en achter die skerm soveel mense wat hiermee gesels rondom veiligheidsstrukture, wat die leiding gee, wat die inspireer, dit is die goed wat die verskil maak op die einde van die dag, en baie dankie dat jy die tyd gegee het vir ons, om mee so saam met ons te kuier by Boer Media. Baie dankie, Johan. Dan sê, skakel volgende week weer in, wanneer ons met iemand gesels hier op Boer Media se langer formaat. Deel asseblief hierdie video met allemaal. Daar is so baie mense daar buiten wat
generaal Roland ken, wat betrokken is bij veiligheid. Ons allemaal is betrokken bij veiligheid. Deel die video en deel hierdie boodskap, dat die boodskap uitgaan oor sinvolle en praktische benadering ten opzichte van je eigen persoonlijke veiligheid, maar ook die van je gemeenschap. En onthou om volgende week weer in te schakelen op Boer Media, waar ons met ons volgende gas gesels. Pas je dat zelf op, dis Rolf Abuyte, groetnis.